very welcome. Thank you for coming. We know you've got an incredibly busy schedule, but you always find time for the people. Thank you very much indeed. Good morning. I understand there are some English-speaking friends as well. I'll be speaking mainly Afrikaans, but I'll try to say a few words in English. I was in an English nursery school when I was young, so I know a few words in English, but not much. Vriende, goeiemôre. Baie dankie vir die geleentheid. Dit is aangenaam om hier te wees. Dit is goed om julle almal te sien. Saterdagoggend. Ons het almal baie dinge wat ons kon gedoen het. Anders, maar ons is hier, want dit is relevant. Politiek is met ons, en so oor bietjie meer as 3 weke is ons by die verkiesing, en dan kry ons die geleentheid om te gaan stem en 'n kruisie te trek. Dit is aangenaam om goeie vriende te sien hier in die gehoor, mense wat ek herken, ek is bly julle is hier, dit is goed om mekaar te sien. Dit is waar, wat Kion sê, dit gaan 'n bietjie wild op die oomblik, dit gaan erof. Ek was gisteraand by die Universiteit van Stellenbosch gewees, op my tande geknars daar in 'n debat saam met 11 ander partye. En ons het 6:00 begin en ek is na 10 dae uit. En dit is moeilik en frustrerend om te luister na die onkunde. Dis veronderstel universiteit te wees. Ek wil vir julle sê ons het begin by die kleuterskool van politiek. Hulle het nie 'n klou. They know exactly nothing. Maar dit is politiek, dit is seker maar hoe dit werk en ons gaan deur die proses. So, ons is 3.5 weke voor stemdag. En dit gaan een afspraak na die ander, een debat na die ander en mense is dankbaar daarvoor. Die politiek het verander. Ons hou baie minder openbare vergaderings as wat ons nie verlede gehou het. 'N Groot deel daarvan is dat die boodskap uitgedra word deur sosiale media, deur selfone, televisie, radio ensovoorts. En dit is merkwaardig. Ek het so 2 weke gelede het ek 'n onderhoud gedoen in Johannesburg met 'n jong man met die naam van Sizwe Makofu Walsh. Dit is die seun van Daliel Pof. Was 'n interessante onderhoud. Ek dink ek het hom so 'n bietjie verras. Hy het in sy kop seker idees wat hy dink ek is. Hy het gekyk waar is my horings en goeders, hy het hulle nie gekry nie. En dit was 'n goeie onderhoud. Maar die interessante ding is, ek sien daardie onderhoud het nou 172.000 mense het al daarna gekyk. Nou dink 'n bietjie in jou kop, hoe lyk 172.000 mense? Kom ons sê Nieuweland vat 50.000. Dis 3 keer Nieuweland vol mense wat al daarna gekyk het. So dit gaan baie wyer as openbare vergaderings, maar ons is dankbaar. Ons is baie dankbaar dat ons mense nog uitkom en interaksie met mekaar het. Ek wil vanoggend met u gesels en ek gaan vir u 'n klopjie gedagtes gee uit my kop uit en wat ek dink. En dan sal ek u geleentheid gee vir vrae. Enige vrae wat u wil vra is u baie welkom. Ek sal probeer antwoord as ek nie weet nie, is daar genoeg mense wat gehoor wat ek weet sal kan help antwoord. So kom ons kyk waar kom ons uit. In Suid-Afrika het ons op die oomblik meer as 500 politieke partye wat by die verkiesingskommissie geregistreer is. Meer as 500. Ek het vir u goeie nuus. 95% van hulle neem nie aan verkiesings deel nie. So hoekom hulle bestaan weet niemand. En die meerderheid van daai politieke partye bestaan uit ek, my vrou, die hond en 'n faxmasjien. En dis al. Ons neem nie aan verkiesings deel nie, maar ons is 'n politieke party en die man voel baie goed van sy vanaand in die kamer kom dan sê mamie vir hom meneer die leier. Maar dit beteken absoluut niks, irrelevant. So hulle is daar, vergeet hulle. Dan is daar die politiek, 'n klompie partye wat wel deelneem aan verkiesings. En party neem deel net in 1 provinsie, party neem deel in 2 provinsies. Daar's tot onafhanklike of 2, ek sien daar's 'n individu ook of 2. Gelukkig. En daar's seker partye. Maar daar is net omtrent 15 partye in die totaliteit. Eintlik minder as 15. Wat ek noem die A-span partye is die eerste span. Wie's hulle? Hulle speel op die hoofveld voor die hoofpaviljoen, omtrent 15. Wie is hulle en wat is hulle? Hulle is daar,
want dit is die enigste partye in Suid-Afrika wat daarin slaag om op stemdag deel te neem aan basies 10 verskillende verkiesings. Hoekom 10 verkiesings? Ons het 'n verkiesing op nasionale vlak vir die parlement in Kaapstad. Maar ons het daai selfde dag het ons 9 ander verkiesings in elkeen van die provinsies. 9 provinsies, elkeen het ook 'n verkiesing vir sy provinsiale wetgewer in die Wet-Kaap, die Wes-Kaap praat ons van die Wes-Kaapse parlement. So daar klem net 15 partye wat die vermoë het om aan al 10 verkiesings te kan deelneem op stemdag die 29ste Mei. Dis die A-span, dit is die politieke partye wat u van kennis kan neem. Die res kan u met liefde ignoreer, jy kan die onafhanklikes ook ignoreer. Ek sien daar's 'n kollega, nie 'n kollega nie, 'n persoon onafhanklike wat daar in die noorde rondwoeker, die naam van Liebenberg of iets. Dit is fascinerend. Dit is ja, wat ek liewer niks daaroor sê nie. Hy is die tipe ou wat graag wil dagvaar verlaster. So ek sal niks oor hom sê nie. Hoe minder mense oor hom praat, hoe beter. So jy kan kennis neem van omtrent 15 politieke partye. En ek sal vandag van die partye verwys, maak nie almal nie, uit die aard van die saak gaan ek nie almal verwys nie. Dit is partye wat die vermoë het. Nou, op die eerste plek om aan die verkiesing deel te neem op nasionale vlak en in al 9 provinsies, moet jy 'n deposito betaal. Om te wys ons moet jou ernstig opneem, daardie deposito is R750.000. As jy dit betaal het, dan is jou naam op al die stembriewe in al 9 provinsies, sowel as op die nasionale stembrief. Maar dan jy nog net jou naam op die stembrief. Had jy nog nie 'n ding gedoen nie, nie 'n plakkaat gedruk nie, nie 'n plakkaat opgesit nie, nie 'n teenplak maak nie, nie 'n radioadvertensie gedoen nie, nie 'n pamflet uitgegee nie, glad nie. Die Vryheidsfront Plus is sedert 1994 nog in elke verkiesing deel van daardie groep van die A-span, nog elke verkiesing. En dit sê baie, dit is 'n party wat nog deurlopend deelgeneem het, daarom het ons nog verteenwoordiging gehad van 94 af in elke verkiesing, na elke verkiesing in die nasionale parlement en in wetgewers. Dit sê iets van 'n party wat werklik deel is van die politieke proses, wat gekom het, wat deelneem en wat hier is en wat daar sal bly. Vryheidsfront Plus is 'n party wat baie ernstig is oor die politiek. Ons neem dit ernstig op, ons neem deel en ons is daar omdat ons 'n verskil wil maak en ons maak daardie verskil. Nou, soos die tyd aangegaan het, kom daar partye en hulle kom en gaan. Partye spring weg met 'n groot fanfare en ander verdwyn. So, op jare gelede, by 'n verkiesing het daar 'n party ontstaan die naam van Koup. Nou, as jy vandag ondersoek sou instel, dan sou jy agterkom hulle Koup nie. Hulle Koup glad nie. Koup is nie meer ter sake nie. As jy ooit 'n studie wil doen in die politiek oor hoe om dit nie te doen nie, gaan doen dit oor Koup. Hulle het goed begin, hulle het onder mekaar beklei soos kat en hond. Hulle is twee oor en ek voorspel dat na die verkiesing gaan daar niks oor wees nie, dis weg, dis nie meer ter sake. Maar 'n paar partye is daar wat jy kan van staan maak. Dan die tweede ding wat ek wil sê is, daar is net 3 partye in Suid-Afrika wat verteenwoordiging het op die nasionale parlement en in elkeen van die 9 provinsies. Net 3. Dis die ANC, dis die DA en dis die EFF. Die volgende party op daardie vlak is die Vryheidsfront Plus, want ons is die enigste party dan wat op nasionale vlak verteenwoordig is en in 8 van die 9 provinsies se wetgewers. Die enigste provinsie waar ons afgelope termyn nie verteenwoordig was nie, was in KwaZulu-Natal. En ek voorspel ons sal hierdie verkiesing ook inbreuk maak in KwaZulu-Natal en na die verkiesing wees ook in daardie provinsiale wetgewers. En dan kry jy partye in die parlement wat 1 of setel het of 2 setels het. Dis goed en wel dat hulle dit bydra maak, maar die werklike hoofrolspelers, die eerste 5 partye, ons is een van daai 5, is maar die ANC, die DA, die EFF, die IFP en die Vryheidsfront Plus. Dis die 5 hoofrolspelers. Wat die res betref, met alle respek, ja, dis ook daar. Kom ek staan 1 of 2 sekondes net stil by van hierdie partye om net 'n perspektief te gee. Die ANC regeer nou vir 30 jaar Suid-Afrika. Hulle slogan for this election is let's do more together. Fantasties. Na 30 jaar, they want to do more. Hulle 30 jaar gehad to do enough. En mooi daarvan is, now suddenly they want to do it together. Is dit nie mooi nie? Skielik wil hulle uittrek na ander mense toe. Gisteraan sit daar 'n man van die ANC
Cameron Dugmore, hy moet al die debatjies en goedertjies doen. Hy het gestraat oor ons nonsens gepraat en ek het hom gegryp en gesê, jy is 'n blatante leenaar. Ek het nie daarvan gehou nie, maar dis die waarheid. En die arme ANC, as jy werklik na hulle kyk, en jy vra vir hulle goed, hoekom moet mense vir die ANC vandag stem? Dan sê hulle, hulle het 'n rekord en hulle gaan nou hernie intern en hulle gaan nou die regte goed begin doen. En ek glo hulle nie. Ek glo hulle nie. Om watter rede moet ons die ANC glo en vertrou? Daar is nie 'n ding in hierdie land wat die ANC nie aangeraak het wat volgens hulle terminologie it needs a turnaround strategy. Dit beteken ons het dit gebreek en dit moet reggemaak word. En of dit nou die spoorweë is of dit die lughawens is of dit die vliegtye is of dit wat is, hulle het 'n gemors daarvan gemaak want dit is die manier van doen. Was regtig net nie die vermoë nie. Hulle is goed met sekere dinge en korrupsie is een daarvan. Daar's 'n paar ander op, ek gaan nie daarop praat nie. En hulle is goed met korrupsie en diefstal en daai nonsens wat hulle mee aanvang. En hulle is net nie bevoeg om die goeie te kan doen. So ek dink na 30 jaar, the time has come for the ANC to go. We don't need the ANC. The ANC didn't do anything positive as far as I'm concerned. And in this province, the Western Cape, the ANC is not a factor. Dit is nie 'n relevante faktor nie. Gaan kyk na die meningspeilings. Ek is nou by die DA praat. Die DA probeer die ANC gebruik om u bang te maak en te sê, jy moet vir die DA stem, anders gaan die ANC oorneem. Dit is nonsens, dit is onwaar, dit is ook 'n leuen. So die ANC neem ek nie baie ernstig op nie. Ek sal net, ek hou die DA vir later. Kom ons praat oor die Teletubbies. Die Teletubbies is die manne wat die rooi kleertjies aantrek. Ek sê, as jy mooi beset, wie is hulle regtig? Dit is die ANC Youth League, currently dressed in red. Dis die ANC se jeugliga wat weggebreek het. Malema en Floyd Shivambu en die hele lot van hulle was allemaal eintlik die ANC se jeugliga wat kwaad geraak het en toe weggebreek het en toe hulle eie party gaan stig en nou trek hulle rooi Teletubbie klere aan. Die probleem met hulle is hulle maak of hulle revolutionaries is. They pretend to be socialists, but they are capitalists. Hulle kom kantoor toe met hulle Gucci handsakke en met hulle spaart hoogste ontwikkelde en modige kleertjies ensovoorts, dan bring hulle op hangers saam hulle rooi overall. Dink ons is stupid. Dan gaan hulle kantoor aan voor die parlement begin, dan trek hulle rooi klere aan, as hulle die parlement kamstig revolutionaries, dan trek hulle dit uit, dan hulle weer hulle snyerspakke aan en hulle Gucci handsakkies en goedertjies. Die EFF has got nothing to bring to the table, nothing whatsoever. They are bad. They should not be allowed even to participate in South Africa. Why? Their point of departure is we want to bring a revolution to Parliament. And that's what they've been doing. They don't support anything. They don't accept the rules. They are there to disturb. They are there to cause havoc. The question is, should you allow a political party to use democracy, to use elections, to use democratic procedures to do what? To destroy democracy. Word dit te doen nie. As jy gaan kyk in die buiteland is daar sekere plekke wat hulle praat van kordon sanitêr. Dit beteken daar's 'n politieke party wat 'n probleem is en niemand speel met hulle nie. Hulle trek 'n kordon om hulle simbolies sanitêr. Niemand is met hulle maatjies nie, niemand werk met hulle saam nie. Tot die media ignoreer hulle en niemand speel geen suurstof nie. Dis wat in Suid-Afrika behoort gedoen te word met die Teletubbies. Niemand moet hulle aandag gee nie. Hulle probeer kontroversieel wees, hulle probeer omstrede wees, hulle probeer aan mekaar konflik veroorsaak. As ek 'n beeld kan gebruik, dit is soos droë lang gras in die winter wat so hoog staan en hulle loop in die gras en gooi vuurtjies in die gras die hele tyd. Probeer dit aan die brand steek, probeer die land in konflik indryf. Want hulle het hierdie sottelike idee dat out of the total chaos a new order will arise and in charge will be commander-in-chief Julius Malema. Ek dink as jy kyk na die tussenverkiesingsuitslae, hulle steun is besig om af te neem, hulle kry 1%, hulle kry 2% en dit is nie meer te sake nie. Maar ons moet hulle dophou, maar die Wes-Kaap is ook nie 'n faktor nie, gelukkig nie. Net vir interessantheid, hulle het ook nie opgedaag by gisteraand se debat op Stellenbosch nie. Ek dink hulle is stil in transit. Dan wil ek 'n paar woorde sê oor die IFP. Die IFP is 'n vernoot, is 'n goeie party. Die IFP is hoofsaaklik gebaseer in KZN
Dis 'n party met 'n baie sterk Zulu ethnic base. Ons ken dit, Motlozi was die hoof daarvan. Ons nou 'n baie goeie interessante leier met Tlapisa wat 'n Kwame man is. En die IFP is 'n party wat dieselfde waardes dra in 'n sekere mate in terme van pro-vryheid, pro-demokrasie, vrye markstelsel, verstaan privaat eienaarskap ensovoorts, maar met 'n baie sterk tradisionele basis gebaseer uit die tradisionele wêreld uit van Noord-Natal ensovoorts. En die IFP is ook 'n bondgenoot en ek sal later praat oor die veelparty handves. Hulle is deel van daardie groepering. Ek wil 'n paar woorde sê oor die Patriotic Alliance. Nou is nie een van die vyf wat ek genoem het nie, maar ek dink hy's versake. Patriotic Alliance is 'n werklikheid en of die mense dit wil weet of nie, jy kan dit nie ignoreer of dit nie van harte kennis van neem nie. Die leier van die Patriotic Alliance is meneer Gaitan McKenzie. Jy sal weet wie hy is. Jy sal blak op televisie al gesien het of op die radio gehoor het. En ek sê Gaitan McKenzie is soos koning Saul, oorlede koning Saul in die Bybel. Hy is ook 'n kop langer as die volk en hulle neem kennis van Gaitan. Gaitan sy manier van doen en hy kom baie sterk en forceful oor. Die interessante ding van Gaitan McKenzie en sy party is dat Gaitan staan vir baie goed wat ons voorstel. Hulle staan vir vrye markstelsel, hulle staan vir privaat eienaarskap, hulle steun sterkste teen enige onteiening van goedere of van eiendom sonder vergoeding, staan vir kapitalisme, staan vir vrye markstelsel. Interessant. Wet en orde. Hulle sê hulle staan vir die doodstraf en 'n klomp goeders wat interessant is. So as jy gaan kyk waarvoor hulle staan, behoort mense met hulle aanklank te vind op 'n klomp goeder wat gemeenskaplik kan wees. Inteendeel, hulle wil hulle self posisioneer aan die kant van the good guys. They don't want to be part of the bad guys. Maar ek het met Gaitan al verskeie gesprekke gehad, jy sal dit weet. En reg van die begin na die 2021 verkiesing het ek met Gaitan gepraat om verduidelik. Ek sê Gaitan, jy moet politiek verstaan. Hy het 'n bietjie verkeerd geluister, hy het nie heeltemal mooi geluister nie. Hy het verkeerd geluister. Ek het hom gesê Gaitan, in my loopbaan is ek nog my hele loopbaan in opposisie. En dit is moeilik om in opposisie te wees en om goed te bereik in die politiek vanuit 'n posisie van opposisie. Jy sien dit in die stadverraad ook. As jy nie in die regering is nie, is dit moeilik want jy is in opposisie. Kan jy, dit is nie dat dit nie gedoen kan word nie, maar dit is moeilik. En as mens uit die opposisie oogpunt uit goed bereik, is dit nog 'n groter prestasie to achieve those things even though you don't have political power. Kyk, jy moet mooi geluister. Hy besluit dis nie vir hom nie. Hy soek mag. Hy soek power. Nou, dit is belangrik. Ons moet ek soek ook mag vir die party, wil ook politieke mag hê dat ek kan goeders doen. Maar jy moet daarom 'n paar grense hê waarvan jy bereid sou wees hoe ver jy sal gaan om mag in die hande te kry en nie. En ek dink nie jy kan net eenvoudig gaan sê ek sal met enige een saamwerk solank ek kan mag kry. Jy kan nie daarmee saamstem nie. Jy kan nie saamwerk met die ANC of met die Teletubbies sodat ek net kan mag in die hande kry nie, met jou eie geloofwaardigheid beveel te sê jy kan nie dit doen nie. Patriotic Alliance houding is we'll cooperate and work with anybody as long as we can get into power and we'll use that power to the benefit of our supporters. Daar verskil ons. Die Patriotic Alliance wil deel wees van die goeie mense. En ons kan lank daaroor praat, ek wil praat net oor 'n bietjie oor koalisies. Die Patriotic Alliance was deel van verskeie koalisies na die 2021 verkiesing ook in die noorde van die land. Ek was betrokke by daai gesprekke. Ek ken die geskiedenis. Ek het vir Steenhuisen, hy is van die DA. Ek het vir Steenhuisen en Gaitan in my huis gehad. En ons het daar 'n ooreenkoms bereik en dit het gegaan oor Johannesburg, om Johannesburg uit die ANC se hande uit te neem en so voort. So die Patriotic Alliance wil deel wees van die goeie ouens. Ek sal net nou terugkom na dit. Kom ek sê 'n paar woorde oor die Demokratiese Alliansie. Hulle het gisteraand 'n redelike dom fout gemaak op universiteit, maar kan nie help nie. Die debat het 6:00 begin, het aangehou tot 10:00, maar hulle het hulle self 8:00 verskoon, gesê hulle gaan nou huis toe. Nou ja, nodig om te sê, die ander partye het soos maar varkies te kere gegaan, julle is die party wat regeer in die Weskaap, julle gaan huis toe op 'n Vrydag aand, julle moet hier wees om te antwoord, hulle het hulle self nie guns bewys nie. Maar kom ons praat gou oor die DA 'n paar woorde. Dit is so, die DA is deel van die veelparty handvesgroepering van partye. Ons werk met die DA saam. Maar ek is jammer om te sê die DA glo nie in koalisieregerings nie. Hulle glo nie daarin, glad nie. Hulle sal in koalisies wees as hulle geen ander keuse het nie. En ons is 3 weke verby voor die verkiesing en nou die DA begin met wat hy normaalweg doen, hulle praat van the squeeze.
Dit beteken hulle moet hulle propaganda begin om die kiesers te squeeze weg van ander partye af in die hande van die DA. Vanoggend advertensie op die radio is 'n infame leuen van die DA. In terme van die veelparty handves is daar 'n prosedure vir formele klagtes. Ek sal vanmiddag 'n formele klagte lê teen die DA, want dit is hoe dit werk. As jy hulle nie op hulle toontjies hou nie, gaan hulle kanse vat. Die DA wil nie in 'n koalisie wees met niemand nie. As hulle kan, wil hulle bly regeer. Hulle sal in 'n koalisie ingaan as hulle geen ander keuse het. En ek kan vir jou voorbeelde noem. Kom ek vir jou net 'n paar interessante voorbeelde. Die DA is baie gou en die feit dat ons 'n veelparty handves proses is, het gehelp dat die DA nie meer openlik net kan sê wat ook 'n leuen is. Net die DA is sterk genoeg om die ANC te wen. Onthou jy daai storie wat altyd moes hoor of net die DA is groot genoeg? Dit is 'n leuen. En is net 'n leuen vir die DA, dit is 'n leuen vir enige party. Enige politieke party wat na u toe kom en sê ek is groot genoeg om die ANC te wen, jok, dis nie waar nie. Dis nie waar nie. Die ANC kan gewen word en die ANC kan verslaan word. Maar dan gaan dit plaasvind deur 'n groep van partye wat saamwerk en dit is waar ons by koalisies uitkom. Maar een party alleen gaan nie die voldoende steun hê om die ANC te verslaan nie. Die radioadvertensie wat nou vanoggend weer uitgaan is 'n groot eenvoudige feitelike leuen wat hulle vertel van ons moet almal moet nou weer by die blou span inval want net hulle gaan en 2006 het hulle in Kaapstad die stadraad gewen met een stem. Dit is 'n leuen. Dit was 'n koalisie. Hulle kon nie wen nie. As dit nie vir die Vryheidsfront en die ACDP was nie, het die ANC regeer. En ek sal dit uitwys vandag, ek sal maar weer hulle leierskap onder druk plaas. Hulle het gister dit uitgestuur weer in Pretoria oor the DA-led government. No, we don't want to be led by anybody. Koalisie werk nie so nie, partye werk basies saam. Nou goed, in hierdie provinsie regeer die DA, dit weet ons, in die stadsraad hier regeer die DA. En daar was 'n tyd gewees waar die DA tot 'n groot mate alleen geregeer het in die Wes-Kaap op 'n klomp plekke. Voor die 2021 verkiesing het ons in die Vryheidsfront plus vir mekaar gesê, in die Wes-Kaap wil ek dit verander. Ek dink nie dit is goed dat een party alleen regeer nie. Hoekom nie? Een party alleen kan nie die indruk wil skep dat alleen hulle weet wat is die beste nie. Hulle het al die antwoorde, net hulle gaan die ding reg doen en so voort. En toe het ons in die Wes-Kaap gesê, ek wil graag die DA forceer in koalisieregerings in. In die Wes-Kaap is daar 25 stadsrade en daar is 5 distriksrade. Na die 2021 verkiesing is daar nou 11 where we co-govern in coalition governments with the DA. So 11 stadsrade in die provinsie, dis 'n groot deel daarvan. Kan hy nie meer alleen regeer nie, hy moet in 'n koalisie wees. En in die meeste van daai koalisieregerings in die provinsie, hoor jy nie van daai stadsrade regtig nie, hoekom nie? Want dit gaan goed. Dit is goeie koalisies, dit is stabiel, dit regeer in die beste belang van die kiesers daar buitekant. Wanneer jy negatiewe kritiek hoor oor koalisies kampte wat nie werk nie, dan praat hulle van Johannesburg, of hulle praat van Ekurhuleni, of hulle praat van Tobega in Port Elizabeth. Maar jy hoor nooit dat daar gesê word, in George kan dit nie werk nie, in Oudtshoorn werk dit nie, Saldanha werk nie, Witzenberg werk nie, Brede-Vallei werk nie. Dit 11 plekke in die Wes-Kaap, stadsrade. Is die Vryheidsfront plus deel van koalisies wat ons 'n verskil maak en onsself bewys as 'n betroubare koalisie vernoot wat jy kan staat maak en wat die beste belang optree van die kieserspubliek. En dit is deel van daardie proses. Nou kom ons by die verkiesing wat voorlê in daardie opsig. As ons vir mekaar sê dit is nie goed dat die ANC alleen oor Suid-Afrika regeer nie, dan stem ek saam. Die grondwet sê in artikel 1, Suid-Afrika is 'n veelparty, 'n multi-party demokrasie. Ja, nie net een party. Want die probleem met een party alleen is, as jy alleen 51% van die stemme gewen het, net jy het 'n klein meerderheid. En nou regeer jy alleen met jou 51%. Regeer jy oor 100% van die mense. Wat van die standpunt van die ander 49%? Dat hulle nie ook maar gehoor word, of dalk 'n inspraak hê en sê en dat nie prosesse gebeur nie. En daarom sê ons, dit is nie goed dat die ANC alleen oor die hele Suid-Afrika regeer nie. Ons wil by die regering uithaal en vervang met 'n koalisieregering. Maar as dit waar is vir die ANC wat nie alleen moet regeer nie, dan is dit ook waar vir die DA in die Wes-Kaap om nie alleen in die provinsie te moet regeer nie. Hoekom het hulle alleen regeer? Het hulle al die planne? Hulle die beste antwoord, hulle oortuig my glad nie. Hoegenaamd nie. En daar het ons onsself gesê, ons wil ook in hierdie provinsie, wat dit betref, wil ons graag 'n koalisieregering sien na die verkiesing. En ek dink dit gaan moontlik gebeur. Ek dink ons regtig ons is op pad so toe. Na die verkiesing gaan ons waarskynlik 'n koalisie sien op nasionale vlak in Suid-Afrika en ek sal terugkom daarna toe.
En ons gaan koalisies sien in van die provinsies, waarskynlik in KwaZulu-Natal. Daar is die verdeling baie sterk is in die ANC, die IFP en die party van Zuma en MK wat nie opgesprake kom. So daar gaan 'n koalisie regering moet wees. In Gauteng gaan daar baie waarskynlik 'n koalisie regering moet wees, die Vryheidsfront plus sal ook deel wees daarvan. En dan sê ek in die Weskaap ook hoogs waarskynlik. Hoekom sê ek van die Weskaap? As jy gaan kyk na tussenverkiesings, het die DA groot moontlikheid in die Weskaap. Kuyten McKenzie het homself gaan positioneer en hy gaan as die kampioen vir die gemiddelde arm bruin gemeenskap in Suid-Afrika. Hy wil hulle kampioen wees. En die DA kan nie daarmee kompeteer. Ek het vir Helen gesê, Helen, het jy 'n antwoord teen Kuyten McKenzie en sy het met sy skaapoggies gekyk, want sy het nie een nie. En Kuyten gaan eenvoudig aan, hy vat wyke by die ANC soos in Oudtshoorn, hy vat wyke by die DA soos in Swartland die afgelope week in hoofsaaklik bruin gemeenskap. So die DA het 'n probleem in hierdie provinsie, weet ons, die bruin gemeenskap is die grootste die meerderheidsgemeenskap. En die DA het vir 'n lang tyd daarop staat gemaak dat hulle sal maar vir die DA stem. Dis verby. Die wetgewer in die Weskaap het 42 setels, 42 seats. At the moment, the DA governs with 24 seats out of 42. Dit beteken, as hy 3 setels verloor, net 3, dan is dit 21-21, dan is dit 50-50 gelyk op situasie. En ek sal nie twyfel of verbaas wees dat die DA baie moontlik daai 3 setels kan verloor nie, want die DA, die Patriotic Alliance, gaan sekere stemme wegvat. Die Vryheidsfront groei van krag tot krag, ons gaan stemme kry. Ander partye wat op die toneel gekom het, ek het eers van hulle gepraat nie, want hulle is nie in die onder die eerste 5 op belangrik nie. Action South Africa, Herman Mashaba se party, Rise Mzansi, Build One South Africa met Musi Maimane en Bosa. En dan sal nog 'n klomp ander partye wat ook deelneem, National Cape Coloured Congress ensovoorts ensovoorts. So dis hoogs waarskynlik dat ons kan eindig in die Weskaap met nie een party wat op sy eie kan regeer met meer as 21 setels uit 42. Maar dit is nie 'n krisis nie, dit is nie 'n probleem nie. Vryheidsfront het vandag 1 afgesê, ons is verbind om seker te maak dat die ANC of die EFF nooit aan bewind kom in hierdie provinsie. En ons het onsself bewys as ons in 11 stadsrade reeds effektief bekwam saam met die ANC op die DA in koalisieregerings is, sal ons dit ook doen in die provinsie. Ons sal onmiddellik saam met die DA ingaan in 'n koalisie in, met dat in 'n kafievredelike werke koalisie, maar daar's geen twyfel dat tussen die DA, die Vryheidsfront plus en jy kan op die ACDP gaan bys, dit is daai 3 partye sal ons maklike koalisie kan saamvoeg wat my betref in die Weskaap wat 'n veilige meerderheid sal hê. Die Patriotic Alliance, en ek het dit gesien verlede week, sal graag wil deel wees daarvan. Omdat ek vir jy gesê het beleidsgewys staan hulle baie nader aan ons as die ANC, vrye mark, privaat eienaarskap, klomp van daardie goed is wet en orde. Maar die probleem is die DA wil nie naby hulle kom om hulle niks te doen nie. Dit is 'n prys wat ons betaal. Die feit dat die ANC en die EFF vandag Johannesburg regeer is as gevolg daarvan. Daar was reeds 3 geleenthede wat ons Johannesburg uit die ANC se hande kon uithaal en af die detail daarvan gee as jy wil weet. In al die gevalle het dit misluk omdat die DA weier om met die Patriotic Alliance te praat. Jy kan nie in die politiek sê jy wil nie met ander partye praat nie. Jy moet met mense praat en jy moet kyk wat jy kan maak of 'n oplossing kan vind. Maar goed, ongeag wat die Patriotic Alliance betref in die Weskaap, gaan 'n faktor wees. Hy gaan 'n beduidende faktor wees. Maar ek glo tussen die DA, die Vryheidsfront plus en die ACDP sal ons 'n meerderheid, 'n veilige meerderheid kan vorm om die provinsie te regeer. Kom ons kyk wat gebeur 29ste Mei. As jy kyk na ander plekke, dan gaan ons 'n ander prentjie kry op nasionale vlak. Op nasionale vlak in die groot verkiesing gaan ons 'n situasie hê dat die ANC, glo ek, gaan onder 50% wees. Die meningspeilings dui aan in party verskil en wissel. Party sê hy gaan 48 hê, party sê 45, party sê 40 en party sê selfs onder 40. Ons weet nie. Dis moeilik om te bepaal waar gaan die ANC wees, maar dit lyk om aan te aanvaar dat die ANC behoort nie op sy eie 50% te kry nie, wat beteken daar gaan ook 'n koalisie wees. Nou goed. Ek wil 'n paar oomblikke stil staan dan by wat ons probeer doen met die veelpartye handves. En ek praat met u baie eerlik daaroor. Na die 2021 munisipale verkiesings, staan ek by die uitslagsentrum en daar kom die uitslae al die goed. Kyk daar op die bord, hippie pura, daar is hy. En wat sê die uitslae? Meer as 80 stadsrade in Suid-Afrika, daai stadium, het nie een party gewen nie. Dit skreeu, rooi dag te flikker soos dit skreeu, koalisie, koalisie, koalisie.
Ek staan daar rond en ek sien niemand neem initiatief op die goed nie. Daar's nie leiding nie, niemand doen niks nie. Ek is oud genoeg, ek is lank genoeg in die wedstryd, ek is nie 'n leier van 'n politieke party nie. Ek het 'n brief geskryf vir die good guys, leiers van die partye gesê, ek dink ons moet bymekaar kom en praat oor koalisies. En tot my verbasing toe daag hulle almal op. Hele lot kom toe daaraan. En hulle kom by die vergadering wat ek geroep het en hulle sê, "Maar jy het dit geroep, jy moet optree as voorsitter," wat ek toe gedoen het. En daar die hele proses van koalisies en praat oor koalisies begin. Dit het gelei dat ons Pretoria kon uit die ANC se hande in 'n koalisie, ons kon Johannesburg wegvat vir die ANC, ons kan die Oosrand, Ekurhuleni wegvat uit die ANC uit. Dit het gelei dat ons op 'n stadium Kibega uit die Port Elizabeth weggevat het en 'n klomp ander plekke wat ons kon koalisie ooreenkomste gekry het en die proses het gegroei. Op 'n stadium daarna het ons begin beweeg dat die verkiesing van 2024 relevant geword het. En ek sê vir baie eerlik, ek het 'n boodskap gekry wat iemand my kom waarskei gesê het, jou profiel is te hoog, jou vlerke moet geknip word, of gaan geknip word. En raai wat? Toe gebeur dit. Wat gebeur? Die DA gaan verlede jaar, sonder om iemand te konsulteer, sonder om met iemand te praat, op enige vernoot te praat, op hulle eie, totaal op hulle eie, by hulle eie konferensieke, dan kondig hulle eie initiatief aan, The Moonshot Pact. Met niemand gekonsulteer, niemand gepraat nie. En hoekom doen hulle dit? Met een rede, hulle probeer die initiatief oor hierdie goeders terugkry vir die DA, want die DA is ons nou beheer. Nou is ek diep dankbaar om vandag vir te kan rapporteer dat die moon is dood, die shot is gone en die pact ook. Dis weg. Maar dit was die strategie, dit was die plan gewees. Gelukkig kon ons dit vervang, want toe kon ons weer betrokke raak na tyd om in die gesprekke te raak, en kom ek vir jy sê hoe kleinlik is en hoe dom is party mense. Steenhuisen begin die projek van die Moonshot Pact. En die vergaderings mag net deur nasionale leiers bygewoon word. Ek gaan nie, ek bly by die huis. Jammer, ons wil nie hoor wat jy te sê het. Nie toevallig nie, dis al deel van vlerke wat geknip moet word. Hoe dit ook al sê, die moon is dood, die shot is dood, die pact is gone. Ons het vervang daarna, betrokke kon raak en 'n proses gevorm wat bekend staan vandag as die veelpartye handvest van Suid-Afrika, die multi-party charter of Suid-Afrika. Hy bestaan uit 8 politieke partye uit. Die Vryheidsfront plus die IFP, Action South Africa, die ACDP, die DA is daar. UIM, United Independent Movement van Hilde Beer, ek kom al gehoor, Spectrum National Party, en ons nog enetjie. 8. Wat belangrik van die veelpartye handves is dat ons daar kon slaag om 'n gesamentlike visie te onderhandel, wat sê, dis die visie van hierdie beweging, en is 'n positiewe visie, wat sê, ons is verbind tot 'n nuwe regering van Suid-Afrika, om die land op die regte pad te sit, waar daar welvaart geskep kan word, waar almal kan veilig wees, is 'n baie mooie, perfekte visie. Dan het ons gegaan en het geïdentifiseer sekere onderliggende beginsels vir regering, wat goeie regering beginsels is. Kleiner staatsregering, effektief, geen korrupsie nie, al die beste praktyke wat jy internasionaal kan kry, van hoe regering hoort te wees. En ons geïdentifiseer wat is die eerste prioriteite wat ons behoort aan te spreek. Energie. Jy kan nie aangaan met daar's nie krag nie. Daar's 'n klomp onmiddellike prioriteite wat noodsaaklik is. En dit is die hart van die veelpartye handves. Nou moet ek verduidelik. Die veelpartye handves is nie 'n koalisie ooreenkoms nie. It's not a coalition agreement. Dit is 'n voorverkiesings ooreenkoms van partye wat bymekaar kom en sê ons is bereid om met mekaar saam te werk. En as die verkiesing kom en ons kan daarna ons steun by mekaar voeg wat ons verkose mense betref en ons kan 'n meerderheid kry, dan vorm ons 'n koalisie regering. So is nie 'n koalisie regering nie, it's a pre-election agreement between 8 political parties. Nou die goeie plan daarvan is die volgende. In Suid-Afrika het ons 'n kiesstelsel wat 'n proportional system of representation is. Proportioneel, wat beteken dit? Dit beteken, mense gaan stem, al die stemme word getel. Die stemme wat getel word, word verwerk na persentasie toe. So as ek 10% van die stemme gekry het, wat uitgebring is, gaan ek 10% van die setels kry wat daar is, en dit is my verteenwoordiging. So as daar 400 in die parlement is, en ek het 10% van die stemme gekry, gaan ek 10% van die setels kry, dis 40 setels. En dit is hoe dit basies werk. Nou in enige normale demokratiese stelsel waar daar 'n proporsionele stelsel is, werk dit is hoogs onwaarskynlik dat een party op sy eie meer as 50% kry. Werk nie so.
gaan kyk in die buiteland, gaan kyk in Duitsland, gaan kyk in klomp van die lande, Nederland, klomp van sulke voorbeelde. Dan sal jy kry dat een party eindig met 35% van die stemme. Dan sê hulle, wow, fantasties, hulle die verkiesing gewen. Hulle het 35% van die verkiesing gewen, want dis die meeste. En dan begin daar 'n proses wat maande kan duur, wat hulle probeer om 'n koalisieregering saam te stel deur met ander partye saam te werk. As ek hierdie party bybring, het ons al 45% en daai party het nou 46, daar het ons nou 'n meerderheid en nou kan ons regeer. So word 'n koalisie saamgestel. Dis die manier om dit te doen. Wat die veelparty handves sê, is presies dieselfde. Ander woorde, ons het nie een nuwe party gaan skep en almal is nou members of the multi-party charter party. Daar's nie so 'n party nie. Op die stembrief gaan jy nie sien hier is 'n plek wat jy kan stem vir die multi-party charter nie. Dis ook nie daar. Hoekom nie? Dis verskillende politieke partye wat elkeen deelneem onder sy eie reg, onder sy eie naam, onder sy eie embleem, onder sy eie manifest, onder sy eie beleid. En jy kan gaan stem vir die party van jou keuse waarmee jy gemaklik voel. As jy voel ek kan die beste assosieer met hierdie party se waardes en sy manifest en sy standpunte, dan stem jy vir daai party. Wat help is as jy weet dat die party vir wie jy stem is deel as 'n lidparty van die multi-party charter vir Suid-Afrika. Want dit beteken daardie partye gee die onderneming om hierdie visie, hierdie beginsels, hierdie prioriteite dat as ons kan gaan ons na die verkiesing bymekaar kan ons stemme sit, nie ons stemme nie, ons verteenwoordigers sit om 'n regering te kan vorm. Kom ek maak dit prakties. Parlement het 400 lede. En ek sal versigtig sê, ek dink nie almal is agbare lede nie, maar kom ons sê daar's 400 lede. Om die president te kies, moet jy 'n meerderheid hê. Dis 201. Om 'n speaker te kies, moet jy die meerderheid kry 201. So, afgelope 5 jaar het die ANC nog alleen gewen en dit was by betref die laaste keer. Van die 400 setels in die parlement die afgelope 5 jaar het die ANC gehad 230. So dit 30 meer gehad as tommer wat hulle alleen 'n meerderheid gegee het en dat hulle al klaar begin sukkel want hulle het omtrent 60 mense in die kabinet. En daai klomp is nie altyd by die parlement nie, as daar gestem word, dan is hulle die minderheid. Ons kan stel die stemming uit, ons eers daai lot laat kom dat ons kan oor die 200 gaan. So hulle 230 gehad. Na hierdie verkiesing en die grondwet sê binne 14 dae nadat die uitslag bepaal is. Nou kom ons sê, verkiesing is Woensdag die 29ste Mei. Dan gaan hulle tel. Ek gaan eers na die telsentrum toe in die Weskaap, dan sal ek later Johannesburg toe gaan. En so binne 'n dag of wat begin jy 'n tendens sien van wat gaan aan, wie kry stemme en wie's gaan en wie's daar en so. En hulle behoort as die stemmery is Woensdag die 29ste, die stem besluit die aand 9:00. Die eerste stemme kom in hier by 11:12 se kant, is baie keer die eerste uitslag is waarskynlik op Robben Island. Die rede daarvoor is dis 'n baie klein stembus. Daar's nie meer so baie van die gevangenes daar nie. Hulle is almal weg. Hulle loop nou rond en ry op ministerskarre en goed so. Hulle tel daai invullig en dan mag die uitslag kom. En dan wil hulle waarskynlik dit afhandel teen die Saterdag. Hulle wil teen Saterdag middag, Saterdag aand gewoonlik by uitslagsentrum, dan het hulle die uitslae finaliseer. Dan is daar so 'n geleentheid en dan is daar hierdie groot bord, elektroniese bord hier agter met al die partye se name, jy sal dit sien, en daar is die stemgetalle. En dit staan so dan so 'n funksietjie en die president is daar en die verkiesingskommissie is daar en whatever. En dan op 'n oomblik, dan druk iemand 'n knoppietjie en dan verdwyn die syfers van die hoeveelheid stemme en dit verander in setels. Want die persentasies is bereken en die stemme wat jy daar gekry het, sê nou maar 10% en skielik het jy 40 setels en dan skielik jy die setels sien. Dit gaan die Saterdag gebeur. Ek vermoed die Saterdag. Maar die gemors verkiesing wat ons miskien nou gaan hê, gaan ons dalk die volgende week nog stoei en betel en beklei en keer. Gaan maar kom ons kyk. Die oomblik as die verkiesingskommissie die uitslag sertifiseer en sê dis die uitslag. Hier is hy nou en dis amptelik en is nou klaar. Dan sê die grondwet het ons 14 dae. Dan moet ons almal in die parlement kom. Ons word daar dan eerste dag nou ingesweer, die wat verkies is, kry die hoofregter daar, gaan lê eet af, almal teken plegtige verklaring en sal jy gedra en so aan. En dan moet ons 'n speaker kies vir die parlement. Ons doen ons kies die speaker onder die voorsitterskap van hoofregter en dit is soos 'n gewone verkiesing. Is daar voorstelle vir 'n speaker?
Die ANC gaan sê ja, hulle het 'n voorstel. Ek weet nie wie dit nou gaan vat nie. Hulle vorige speaker is pas weg. Maar as iemand voorstel. Is daar 'n sekondant? Ja, 'n sekondeur. Dan gaan die oppositiepartye 'n voorstel maak of meer as een voorstel maak. Nou die interessante ding gaan wees as niemand op hulle eie 50% het nie. Dan kan die ANC maar 'n persoon voorstel. Hulle persoon kan nie alleen verkies word as ander partye nie ook vir 'n kandidaat gaan stem nie. En ander partye gaan ook kandidate nomineer. Dan kies ons 'n speaker. En as die speaker klaar gekies het, dan kies ons daarna die president van Suid-Afrika. Op dieselfde manier. Nou, as niemand 'n meerderheid het nie, is dit 'n interessante verkiesing, want dit is 'n nominasiesituasie. En as ons klaar genomineer en gesekondeer het, dan verdaag ons vir 'n klein rukkie, want dan gaan druk hulle amptelik stembriewe met name op van die kandidate, dan dra hulle stemhokkies in die parlement daar op die vloer, en dan sit die amptenare daar voor, soos met kieserslys, en die 400 lede van die parlement is die kieserslys, en dan roep hulle alfabeties. En jy gaan vorentoe, en die maak seker is regtig, jy kry jou stembrief, jy stem, gooi in die busie, en dit word getel. Dit is 'n geheime stemming. Nou die interessante ding wat kan gebeur is, as niemand 'n meerderheid het nie, en dan moet op 'n manier kompromie gevind word. Kan jy kry dat die ANC nomineer, hulle te Ramaphosa of Kerel dadelijk, want dit is onwaarschijnlik om nomineer. Dan gaan verskillende partye ander mense nomineer. Die Teletubbies gaan vir Malema nomineer. En ander partye gaan ander mense nomineer en dan stem ons. Die stemme word getel. As niemand die eerste ronde meer as 50% van die stemme gekry het, dan moet ons weer stem. Dan gaan die persoon uitval wat die minste stemme gekry het, jammer, jy is nou af, dan trek hulle nuwe stembrief. Dan stem ons weer. En daai ouens wie se kandidaat nou uitgeval het, moet nou besluit waar stem hulle. Gaat hulle nou vir Ramaphosa stem of stem hulle vir 'n ander oppositiekandidaat? En totdat iemand 'n meerderheid kry, dit is presies wat Johannesburg gebeur het. Na die 2021 verkiesing toe ons met 'n burgemeester kies, toe het niemand 'n meerderheid het. Toe steun die ANC nomineer hulle kandidaat en ander partye kandidate. En die ander val uit, tot al die ander partye, omdat die ANC uitdruk, in 'n geheime stemming die meerderheid agter die DA se kandidaat inkom, Paul Palatsi word die burgemeester. Dit kan gebeur middel Junie in Suid-Afrika. So kan 'n ander president verkies word onder omstandighede as iemand van die ANC. Dit is moontlik dat die oppositie dan besluit gooi stemme saam en sê ons hou die ANC in die regering uit. Of die ANC kan 'n ooreenkoms probeer maak met Zuma se party. Ek weet wat daar aangaan. Zuma se party klink of hulle bereid sal wees om met die ANC ooreenkoms aan te gaan en te sê hulle sal saam met hulle in die regering gaan. Hulle het net een voorwaarde. Die president mag nie Ramaphosa wees nie. Alraai, die ANC moet besluit. Is hulle bereid om daartoe in te stem en te sê Ramaphosa mag nie die kandidaat wees nie? Ek weet nie of die ANC dit sal doen nie, maar ons weet nie. So daar's baie moontlikhede. Die probleem wel is, ons stelsel is nie daarop gestel om regtig voorsiening te maak vir koalisies nie. In ander Europese lande waar jy hierdie prosesse al vir jare het, is daar maande wat kan aangaan terwyl die politiek probeer om 'n koalisie ooreenkoms te bereik. Is daar tyd daarvoor en dis nie 'n probleem nie. Hoekom nie? Want daar's 'n bekwame staatsdiens wat aangaan om die land te bestuur sonder die politici. En daar het ons 'n bietjie van 'n probleem. Ons het so 'n klein probleem, die ons staatsdiens is nie in topvorm nie. So dis 'n bietjie lastig. So ons het 14 dae om regering te probeer saamstel en dan 'n president daar te kry, want dan die regering saamstel, 'n koalisie kan saamstel ensovoorts. Ek weet nie, ek spekuleer saam met julle, het kan wees dat die ANC op hulle 55% kry, dan het ons 'n probleem dat ons 5 jaar van dieselfde moeilikheid wat voorgaan in Suid-Afrika te krisis. As ons kan dit verander en die ANC het regering uitkry, is dit opwindende tye, wat ek hoop ons kan reg kry, ons kan die land in 'n beter rigting stuur. Kom ek sê oor die Vryheidsfront 'n paar woorde, dan gaan ek klaarmaak, ek praat heeltemal lank. Die Vryheidsfront Plus is 'n unieke party. Ons is nie 'n gewone party. En ek gaan vandag daaroor praat en nie weer nie. Ons het die afgelope weke bedanking gehad aan die party uit van 'n man met die naam van Dennet Max. En ek is diep teleurgestel daaraan. Ek het hom met baie meer integriteit beskou as wat ek gekry het. Die party het uitgereik in alle opsigte om geakkommodeer, om op die beste professionele manier hanteer en vir hom gehelp om van my pad oop te maak. En hy stap weg en hy maak aantuigings wat infame, blatante leuns is. Hy probeer vir die wêreld vertel, hierdie is 'n rassistiese party.
Hy probeer vir die wêreld vertel dat hy het ervaring gehad van rassistiese opmerkings teen hom. Ek het hom gedaag en daag hom weer. Bring een enkele voorbeeld. Een, net een. Hy kan nie, want daar bestaan nie so iets nie. Hierdie party is nie skaam vir sy afkomst nie, ons is nie skaam vir ons geskiedenis nie. Wat is ons? Wie is ons? Die party het tot stand gekom in maart 1994 en ek kan vir die geskiedenis gee want ek was daar. Dit was traumatiese tye, die van u wat ouer is of wat kan onthou sal weet. Dit was in die aanloop tot die groot verkiesing van 27 April 1994, onluste, opstande, geweld. In die noorde, die inval op Botswana wat daar was, of die poging op Botswana te gestabiliseer, AWB wat betrokke geraak het, mense wat doodgeskiet is, die daai beelde gesien, daar lê die ouens op die grond en word doodgeskiet. En ek weet, ken hulle. Die man wat op die grond lê, wat nog met hulle praat met die baard, sy naam was Alwyn Wolfhard. Ek ken vir Alwyn Wolfhard. Hy het my motors gediens in Pretoria. Daar is hy doodgeskiet. Daai nag is die party gestig om 'n voertuig daar te stel vir die Afrikaner om ons ideale vorentoe te vat in die toekoms. Vra nie verskoning daarvoor nie. As ons dit nie gedoen het nie, was daar nie 'n voertuig nie. En so die proses begin. Maar een ding wat staan en wat mense nooit, jy kan dit neerskryf so seker soos nog is, die enigste ding wat seker en waar in die politiek is en altyd sal wees, is dat dinge verander. Niks bly staties nie, want die lewe verander. Daar gebeur nou 'n ding wat dinge verander en jy moet daarop reageer. So die party het oor tyd beweeg vorentoe en omtrent 8 jaar gelede gesê, ons sal nie vir ons mense bereik as ons dink ons kan dit bereik alleen in isolasie nie. Ons moet uitreik na ander gemeenskappe toe. En as jy na Suid-Afrika kyk, ons is 'n land van minderhede. Ons is 'n land van minderhede. Net hier na die 94 verkiesing het ek 'n onderhoud met 'n Amerikaanse joernalis wat vir my sê, "Now tell me, how many people speak the language of South Africa?" Ek sê, "You don't understand, there's no such language." Daar met die grond het 11 amptelike tale. Ons is 'n geweldige diverse land van verskeidenheid. Afrikaans, Engels, Zulu, Xhosa, Venda, ons Khoi mense, ons Sam mense, noem maar op, ons is geweldige divers. Maar ons het tot die besef gekom dat die toets, die werklike toets vir 'n moderne demokrasie vandag in die wêreld, is nie een mens, een stem nie. Dis nie die toets nie. Dis baie maklik om te sê one man, one vote en die majority dominate. Dis wat ons in Suid-Afrika tans ervaar. Ons ervaar tirannie van die meerderheid. Ons is meer as julle, julle sal maak soos ons sê. Is dit demokrasie? Ek gebruik baie keer die voorbeeld om te sê, as ek dit beeld kan gebruik, ons het aandete, daar is die tafel, om die tafel sit 7 wolwe en 1 skaap. En almal is honger. Dan sê wel, ek dink ons moet besluit met aandete, en een van die wolwe sê, ek stel voor ons eet skaap vanavond. Is daar sekondant? Ja, daar is 'n sekondant. Skaap sê, ek stem nie saam. Sê wel, kom ons stem daaroor. Hande op, 7 eet skaap, die skaap sê daarteen. Jammer, die meerderheid besluit skaap. Is dit demokrasie? Nee. Dis tirannie van die meerderheid. 'N werklike demokrasie gaan oor hoe beskerm en hanteer jy die minderhede in jou land. Het hulle seggenskap? Kan hulle oor hulle eie goed besluit? So omtrent 8 jaar gelede het die party sy standpunt aangepas, ons missie aangepas om te sê, ons wil die kampioen wees vir alle minderhede in Suid-Afrika. Want ons land is 'n land van minderhede, verskillende groepe. Jy kan ras gaan dink en sê swart. Gaan kyk binne die swart wêreld. Daar's ook minderhede. Daar's Wendas, daar's Tswanas, noem maar op, minderhede. En daarna die party sy deure oopgemaak en dat ek dit anders stel, ons deure was nooit toe nie. Nooit toe nie. Ek het die grondwet van hierdie party geskryf. Dit was my verantwoordelikheid. Die grondwet sê van sy eerste dag af in 1994, enige Suid-Afrikaner, enige een, 16 jaar en ouer wat met hierdie party saamstem, is welkom aan te sluit. Enige een, vandag een af. So dit was altyd moontlik, maar in die praktyk het baie mense na die party gekyk en sê, "Dis 'n sekere party wat net Afrikaners is. Ek kan aansluit, maar ek wil nie daarvan deel wees nie." Maar nadat die party gesê het, "Ek reik ook uit na ander gemeenskappe en vir hulle gesê het, word deel, kom ons saam is ons sterker." Want minderhede wat saamwerk kan 'n meerderheid word. Het ons verskeie mense uit verskeie gemeenskappe wat deel geword het van die party. Hier in die Weskaap, kom ek gee 'n voorbeeld. In 2021 plaaslike regeringsverkiesing in die stad Kaapstad, die metro, was die meerderheid van ons kandidate wat daar gestaan het vir die stadsraad nie wit mense nie. Het iemand daaroor gekra? Het iemand 'n rag in die koerant geskryf daaroor? Het iemand 'n keer nee.
Ons het raadslede wat kom uit ander gemeenskappe uit. Ons het in die wetgewer is meneer Pieter Maree, Bruinman. Iemand al ooit gehoor ons is racisties of kwaad daaroor? Nee, inteendeel, groot waardering. So die party het lank al uitgereik. En nou kom 'n ou en hy probeer vir die wêreld vertel ons is rassiste. Nou moet ek in alles ek al diep asem. Ek is bloed en kwaad word ek werk daaraan. My pa het ons geleer jy moet nooit jou humeur verloor nie wat goed is. Dis waar. Die 2 Maart het hierdie party sy manifest bekendstelling gehad in Pretoria. En wat was die algemene indruk van die kommentators wat dit bespreek? Ons kan nie groot diversiteit nie. Kyk die verskeidenheid van mense uit verskeie gemeenskappe. Swart mense, wit mense, bruin mense, Indiërs. Wat hierdie party se boodskap ondersteun as 'n konstruktiewe party wat positiewe bydrae maak vir 30 jaar en die verskil kan maak. En as jy in koalisies ingaan, dan mag jy vind, al het jy 10 setels, al het jy 15 setels, aan die einde van die dag het hulle jou nodig om 'n regering te kan saamstel. En dan kry jy die blou party sal baie keer sê, net hulle is groot genoeg. Nee. As jy nie op jou eie meer as 50% kry nie, is jy ook maar net klein. Jy is maar net bietjie groter, maar jy is ook nie groot genoeg. So die werklikheid is, dit is die party se standpunt. En ek wil vir eerlikwaar sê, ons het dit afgehandel, dit is agter die party, ons het donderdag aand het ons Lennard Mack se plek 'n bekwame man gekies, met die naam van Grant Maree, dis 'n bruin persoon, wat in die stadraad van Kaapstad dien, na die verkiesing sal hy na die provinsiale wetgewer toe gaan, en hy is een van die ondervoorsitters saam met my, en advokaat Gert van die Kerk. En daai hoofstuk is afgesluit. En ek sê vir u, dit gaan oor iets anders. Daar kan net een mens 'n premierskandidaat vir 'n party wees in 'n provinsie. Net een. Net een kan die premierskandidaat wees. En nou ja, kan jy jou afleidings maak. Hoe dit ook al sê, ons party het gegroei oor tyd. Ons het mense gekry wat betrokke geraak het, wat by die party betrokke geraak het, en die party het gegroei en sterker geword. En baie keer, ek vat elke 5 jaar by die parlement, aan die einde van die termyn, dan is hulle baie hartseer, die ANC lot, ek kom groet hulle ons, ach julle is oulike kerels, ons is so jammer, ons by julle nooit weer sien nie, hoor, tot ons kwaai en so. Na elke verkiesing is ons terug, en ons kom met 'n bietjie meer terug. Hoekom? Want dit wat ons voorstaan, is wat in harte van mense is, wat daar buitenkant is, hulle verstaan dit. Hulle verstaan dit. Iemand wat daar binnen kan opstaan, en gesag hulle belange kan gaan beskerm, binnen die parlement, hulle verstaan dit. En dit is wat hierdie partij doet. En ons het oor die tyd die geloofwaardigheid opgebou. Ek kan u verseker, as die Vryheidsfront praat, is die gehoor stil. Die mense wil hoor, wat sê hierdie party? Want ons boodskap maak impak teenoor die werklikheid. Ek het huidig in 'n debat gewees, en ek wil nie met meneer Wind sukkel nie. Ek het maandag weer 'n debat met hom. Meneer Wind kom, dan sê hy, die DA beloof 2 miljoen werksgeleenthede. Sê ek, is jy seker? Is nie miskien 1.984.023? 2 miljoen sê jy. Enige party wat met sulke beloftes na jou toe kom, praat nonsens. Dis nonsens en kiesers moet dit verstaan. Jy kan as 'n party geen belofte maak van ek gaan soveel werk skep. Dis nie waar nie. Jy kan vir die kiesers sê ek gaan beleidsrigtinge voorstaan wat dit gaan moontlik maak dat werk geskep kan word. Ek kan sê, ek wil investering lok, en ek, daarom gaan ek sekere voordele gee vir maatskappye, so dat daar werkskepping kan plaasvind, so dat die ekonomie kan groei. Maar enige party wat vir jou kom sê, ek gaan vir jou 2 miljoen werkgeleenthede skep, is met leuns besig. Of dit die ANC is, of dit die DA is, ek gee regtig toe om nie, maar dis die waarheid. Moenie vir mense jok nie, wees met hulle eerlik. Ek sê vir hulle, dis wat ons kan doen, dis wat ons nie vir hulle kan doen. Politici oor die algemeen het 'n bitter slegte naam, ons is nie 'n goeie brand. En daar's redes daarvoor. Maar ek sê vir julle, in elke party is daar bekwame mense, in elke party is daar goeie mense, maar ons word 'n bietjie oorskadu deur die ouens wat vals beloftes maak, of wat met korrupsie besig is, of wat in geval mag wees. Kom ek weer klaar maak. Ons gaan hierdie verkiesing in, die Vryheidsfront Plus neem deel in al 9 provinsies, ons neem deel op die nasionale vlak, ons het 'n goeie veldtog, die veldtog is besig om mooi op te bou, en ek dink ons gaan 'n goeie resultaat sien aan die einde van die dag. En die Vryheidsfront Plus is van plan om weer die verantwoordelike rol te speel van die verantwoordelike party wat sal poog om mense by mekaar te bring om regering saam te stel. Ons sal dit weer doen. Ons sal regering saamstel van die goeie mense. En dit mag wees, as ons praat van die veelpartye handvesgroepering, op hierdie stadium sal die meningspeiling vir jou sê, die veelpartye handvesgroepering op sy eie het nie 50% steun om die land te kan regeer.
Hy waarskynlik hier by 35% as ek moet vinnig net skat. Dis te min. Maar nou sê ek vir u vandag, daar neem ander partye deel aan hierdie verkiesing, wat nie deel is van die veel partye aanvest nie, wat ook mense gaan verkies kry, soos Rise and Zanzi, soos Action, soos Bousa, soos die Patriotic Alliance, dan mag ander wees. En dan mag jy vind, na die verkiesing, dat die ouens sê, ons sal graag wil deel word, saam met van die ander partye, om 'n koalisieregering te hou, om die ANC uit te skakel. Ek het een bekommernis is, hulle ontken dit, en ek glo dit. Wat is die kans, dat die DA, nou ooreenkom ons met die ANC aangaan na die verkiesing? Hulle ontken dit. Ek was in 'n debat gewees met Dr. Schreiber, sy naam vergeet, Dr. Schreiber, nee, jo, in Pretoria. En dit gaan oor hierdie onderwerp, en hy het 'n lang tirade oor die EFF, en die EFF is die gevaar, en die EFF is the doomsday, en. Maar hy sê nie woord oor die ANC nie. Toe sê vir hy, ek dink, die EFF is nie die probleem, die Teletubbies het nog nie een dag Suid-Afrika regeer. Die krisis wat aan hierdie land is, is nie te maak as gevolg van die EFF nie. Die ANC regeer hierdie land nou vir 30 jaar. Maar ek hoor nie jy sê, jy gaan die ANC uithou. Hulle ontken dit, en hulle sê die volgende, hulle sê nie, hulle het verbind tot die veelpartye handves, en as ons 'n meerderheid kan vorm, sal hulle die meerderheid vorm. En as ons nie 'n meerderheid vorm nie, en die ANC sê vir die DA, kom saam met ons asseblief, wat ek hoor nie dat hulle sê nie. En my bekommernis is, hulle doen dit onder die dekmantel van to prevent a doomsday scenario. Ja, verskriklik. Hulle sal vir die kiesers kom sê, ons moet saam met die ANC gaan. Ek daag, die kiesers moet weet voor hulle gaan stem, of my stem vir die DA gaan help om die ANC in bewind te hou. En die probleem is, die ANC kan maklik kom en sê, okay, fine, ons sal julle gebruik op nasionale vlak, quid pro quo, we want to become part of government in the Western Cape. En wat dan? Dan praat ek van een doomsday scenario in die Weskaap. En ons moet dit weet voor die tyd. Die DA sê niks op die goeders nie. So ek is bitter bekommer daaroor, ons is saam met die koalisiegroepering, ons werk saam met die veelpartye handves, maar ek wil daai uitsprake hoor en ek hoor hulle nie. Maar kom ons kyk, die geleentheid is daar, en dan kom ek sluit af net met die praktiese. Anders as vorige verkiesings gaan in hierdie verkiesing 3 stembriewe kry. Nie 2 nie, jy gaan 3 stembriewe kry. Hoekom 3? Ja, goed. Die paas om al. Daar is mense wat hierdie fascination het met onafhanklike kandidaat. Een onafhanklike kandidaat. Die persoon sal die ding doen, want hy onafhanklike kandidaat is. Die plek vir ons werk, 400, is een gevaarlike plek. Jy swem daar in 'n tank met haie. Allemaal haie rondom jou en vreet jou op. As jy daar aankom as onafhanklike, daar sit jy teen die muur. Ja, wat is jy ook hier? Jy is ook hier. En wat wil jy sê? Nee, ek stel voor ons doen dit. Oor, baie interessant. Is daar sekondant? Oor, daar is niemand nie. Ok, baie dankie oor. Ons sal weer alle dag met jou praat. Dit is een vals idee om te dink dat een onafhanklike wat daar aankom, gaan die plek verander en gaan omkeer. Die tweede fout wat gemaakt word is om te sê, neem ons met die land gauw gaan deel in kiesafdelings. Dan sal iemand wat verantwoordbaar is vir die kiesers. En wat van stadsraadswyke? Is dit nie kiesafdelings nie? Elke stadsraadswyk is ons reeds 'n kiesafdeling. En waar is die grootste moeilikheid? Op plaaslike regeringsvlak. So die feit dat iemand kan sê in 'n wyk of in 'n kiesafdeling is, maak hom nie verantwoordbaar. Waar jy aan 'n party verantwoordbaar is, kan ek 'n ou fire as dit nodig is. Ja, ek wou 'n ou gefire het baie onlangs in my party gesê moenie. Ek het gesê ek gaan my skade maak. Maar goed, hoe dit ook al sê. Nou, toe sal hy gesê, ons moet onafhanklikes kry, en hierdie ouens dryf die ding, en deel van die ouens verleiding dryf is, dit is ook 'n probleem. Om in die politiek te oorleef, moet jy eers in jou eie party oorleef. En dan moet jou party by die stembus oorleef. En nou kry jy wat ek noem prima donnas, wat nie in 'n party kan saamwerk. Hy is te oulik, hy is te briljant, hy kan hierdie nonsens van partye en strukture, en ek met ander, nie ek, net ek weet. En nou wil hy onafhanklike wees. Ek het vir ons gesê, moenie dit doen nie. Die ANC sal nie die kiesstelsel verander, as het nie tot hulle voordeel gaan wees. Moenie karren,
Op die huidige kiesstelsel sal die punt om die ANC te verslaan. As jy die geleentheid gee om die kiesstelsel te torrent, sal hom verander om hulle in beheer te hou. Dis presies wat nou besig is om te gebeur. En na al die fanfare van onafhanklik is daar 6. Ok, 6. In die Weskaap is daar net 1. Zaghi Ahmad. Dankie Zaghi, ek is baie bly vir jou. Ek dink nie, jy gaan het maak nie, maar sterk. In die noorde is Louis Liebenberg. Hy kan julle meer van diamante vertel. Hy is in die noorde. Dis absurd. Maar as gevolg daarvan is die kiesstelsel nou aangepas. Dan het ons 3 stembriewe. Jou eerste stembrief en jou tweede stembrief is altyd vir die parlement, die groot parlement in Kaapstad met 400 lede. Eerste stembrief, tweede stembrief vir die parlement in Kaapstad. Want die eerste stembrief gaan vir 200 lede van die parlement. 200. En op die stembrief is net politieke partye. So jy stem op die stembrief, soek jy jou partij, jy stem daar sy vryheidsfront as jy van wil stem, en hy verkies 200 parlementslede. Die tweede stembrief is vir die ander 200 lede van die parlement om by 400 uit te kom, maar die onafhanklik is ook op die stembrief. So as jy regtig vir die Liebenberg wil stem, kan jy gaan soek, as om daar iewers kry, ek dink nie, ek gaan nie. Maar gaan kyk, dan het ons die 2 stembriewe wat saam 400 mense gaan verkies vir die parlement. Die derde stembrief is exclusief net vir die provinsiale wetgewer of die provinsiale parlement. So die Vryheidsfront plus sê, stem al drie jou stembriewe, die aard van die saak vir jou partij van jou keuse, die Vryheidsfront in my oogpunt, maar moenie, daar is mense wat partykeer dink, hulle is baie slim, hulle stem strategies. En in die Weskaap het dit al baie gedoen. Hulle stem vir die Vryheidsfront plus op die nationale stembrief, julle kan daar iets gaan sê, maar hier in die wetgewer, daar moet ons DA stem, want ons moet keer dat die ANC nie oorneem. Ons sien dat elke verkiesing. Ek hoop om hemelsnaam ons mense hierdie keer meer verstand om dit nie te doen nie. Want die squeeze gaan kom om te sê, jy moet die DA, die ANC gaat nou oorneem. Die laaste peiling gee die ANC 18% in die Weskaap. Hulle gaan nie regeer, vergeet dit. Die Teletubbies is nog minder, baie minder. So dis nie 'n probleem nie. En ek sê vandag vir jy moet nie skrik nie, op stemdag gaat julle allemaal een SMS kry van die DA af. Wat sê? O, dis klips. Dis baie klips. Die ANC is op die punt om oor te vat hier in die Weskaap. Jy moet vraag dat nou gaan die aas doen. Om jongens naam in die val daarvoor. Dis ook een leer. So, jy gaan 3 stembriewe hê, en jy stem 2 van hulle vir die nationale parlement, en die derde een vir die wetgewer. Ons is 30 jaar na 94. 30 jaar. Dis 'n leeftyd. In gisteraanse debat, sit hier rechts van my, een jong man van Patricia se partij. Ek het nie met Patricia se partij gepraat nie. Ek wou nog gesê die onafhanklike VID, maar dit is nie, is daar goed. As the bad and the ugly or nee, maar goed, dit is goed. En die jongman sê, hy kan glad nie praat oor 94 en daarvoor nie, en hy gaat toe daar uitlaat nie, want hy was 1 jaar oud. Ja, ok, jy was 1 jaar oud. 30 jaar is een lang tyd. Een lang tyd wat ons sit onder die ANC se regering. Ek dink hulle het die kans gehad, en hulle het baie kansen gehad, en ek kan een totaal ander toespraak daaroor hou. Hierdie partij en sy leiers het na 94 gesê, ons reik uit, in belang van Suid-Afrika, ons mense is verbind tot hierdie land. Ons kan hierdie land maak werk. ANC het nie belang gestel. Hulle het beskou as meerderwaardig. Wat laat julle dink julle weet iets? Hulle kan self. Ok, alright. Hulle het nou vir 30 jaar geself. En ons sien hoe lyk hierdie land na 30 jaar dit self gedoen het. En ek dink dit is nou genoeg. Elke 10 jaar het ons 'n debat in die parlement onder die dekmantel van 10 years of democracy. En dan later 20 years of democracy en dan 30 years. Ek het in die debat deel geneem, elkeen van hulle, elke keer gesê, I don't know how long the ANC is going to go. But thank heavens, another 10 years is gone. En die einde sal kom. En ek dink ons is nou baie na. Ek hoop ons kan hulle uit die mag uitkry op die 29ste Mei. Maar dit gaan nie gebeur. En daar is ek een klein bietjie teleurgesteld in die groter prentjie wat nie in my beheer was. Ek sou baie graag een baie groter poging wou gesien het van die totale samelewing in die verkiesing. Die hele burgerlike gemeenskap, die sakewereld. Die sakewereld skitter in hulle afwesigheid. Is jammer vir hulle, en die geveg gaan juist oor hulle, om het vir hulle moontlik onder andere te maak, om te help om die ekonomie te laat groei. Die punt wat ek maak is, niemand kan terugsit en sê, was maar interessant, ek hoop, dit is interessant, ek gaan op die TV kyk, tussen die Netflix deur, of wat gaan daar met die stemmerij aan.
Nee, jy kan nie dit doen nie. Elke individu, elke mens wat betrokke raak, wat aktivis wees, al is daar net 3 weke oor. Praat met jou gesin, praat met jou vriende, praat met jou familie en sê vir elkeen, jy het 'n verantwoordelikheid, jy het 'n afspraak vir die toekoms. Op 29 Mei jou kruisie te gaan trek om hierdie land om te draai. Ons is in Afrika. In Afrika is enigiets moontlik. Hierdie land het ongelooflike potensiaal. Al die minerale, die son skyn, alles is wonderlik. Ek kom van tyd tot tyd in buiteland, dit is deel van my werk. En ek sê altyd, as ek in Europa is, waar my voorouers vandaan kom, 1685 het hier aangekom, is meer, is langer as enige flippende Amerikaner in Amerika, of Australianer of Nieu-Zeelander. Ek is van Afrika. As ek in Europa is en ek loop rond en ek sien die wêreld, maar ek sê nie 'n woord nie. Just keep my mouth shut. I think I'm one of them. But if I say one word, Afrikaans of Engels, dan weet hulle ek is nie daar, ek hoort nie daar nie. Wie is jy? En as jy terugkom en jy klim hier van die lughawe af en jy haal asem, dan sê ek is terug by huis. Hoekom? Afrika het deel geword van wie ons is. So, ons verstaan dit, dis ons toekoms, dis wat ons is. Ons het 'n geleentheid om in hierdie verkiesing 'n verandering te bring wat hierdie land kan stuur in die regte rigting. Kom ons doen dit. Thank you, Dr. Mulder, for that message. Thank you very much indeed. I'm going to open the floor. Anybody wants to ask Dr. Mulder a question? But I'll kick off, if I can, with a question in English. And for the benefit of my friend Richard Tate, the ex-roadie, who can speak in Ndebele, Shona, English, but not Afrikaans. So if you wouldn't mind answering in Afrika, in English. Dr. Mulder, on all our posters in the corner is Cape Exit. And a lot of people are a little puzzled about how the relationship works. Perhaps you could explain that to us. And I'll run over the mic. Anybody want to ask Dr. Mulder a question, just put your hand up. Sure. That's a completely new speech. But seeing that it is already 10 past 11, I won't do another speech. But let me say something about that. Minorities in Africa will not survive unless you have land under your feet. As jy nie 'n grondgebied het, if you don't have land under your feet, where you are the majority, where your people have their values, their way of doing things, your government that can take decisions that affect you, you will not survive as a minority in Africa. That's just the reality. So, part of the policy of this party is the whole idea of self-determination, and it plays perfectly into what I've said. How do you protect and look after your minorities? Let's take the Western Cape. The coloured community in the Western Cape is a minority in South Africa. But in the Western Cape, they are the majority. But they are being dominated by the black majority from the North and in the ANC. Is that democracy? No, it's not. So what we are saying is, without land, you will not survive in Africa. The people that I also represent, my family, white people, Afrikaner people, exactly the same. We are dispersed over this country from the south to the north, from the east to the west, and everywhere we are a minority. If you're a minority, you are living at the behest of the ruler. There are beautiful examples in the Bible where it went very well with the Israelites. And then the Bible says one sentence, and then there was a new king. And when the new king came, everything changes. That happened in Egypt when they were there, etc., etc. The idea that you have self-determination and that you can be in charge of a piece of geographical area, land, it's nothing strange, it's nothing new. That's how the whole world operates. Everybody understands self-determination, the right to take your own decisions internationally. That's why you see more and more countries. Now, if you take South Africa, for example, I was in a radio debate earlier this week with Stephen Grotes on SAFM, and he says, but this idea that you have self-determination and territory is completely puzzled, and I'll send a copy of that to you if you want to send it to people.
He doesn't understand what is at work, and it's contradictory to the notion of being South African. And then I said, but what does that mean? What does it mean to be South African? And I know it's a difficult question, but what does it mean? This country is an artificial construct where a boundary was drawn in 1910 by the colonial power Britain. And they draw it around the former Transvaal, which was the Republic, the Free State, the East, the North Cape, the Western Cape, KZN, then, and said, this is now South Africa, you're all South Africans, there you go. Okay. No language. Is there a common culture? No. Is there a common tradition? Not really. And I've said in that interview, the problem is that the recipe for nation building has been wrong for 30 years. What is the recipe? The current recipe. We stumbled from one sporting event to the next. 1995, World Cup rugby. Wow. There's Mandela. He even puts on a jersey. We are all united. Go Springboks, go. Okay. How long did that last? 3 months? 4 months? But the problems didn't go away. Crime, unemployment, all the problems persisted. Then we had the World Cricket Cup here in Cape Town. South Africa fell out in the quarterfinals. That didn't work so well. Then we had the World Soccer World Cup. Oh, that was nice. Even the thieves stopped stealing for about 2 months. Yeah, we are one united. How long did that last? We are stumbling from one sporting event. What we really need is to use unity and diversity. Diversity means recognize the different realities of our diversity, not as a stumbling block, but as a strong building block to build a society where people feel secure. Now, Cape Exit. In this province, you've got an organization called Cape Exit, which is an NGO, it's not a political party. And they say they're in favor that the people of the Western Cape should be allowed express themselves in a referendum whether they want to go the route of self-determination. Freedom Front Plus supports that. We say, yes, if you are a Democrat, let's give the people of the Western Cape the opportunity to express themselves. Why don't you want them to express themselves? But let me explain also, self-determination, or the idea of being independent or governing yourself in a geographical area, it's not an easy route. It's not the situation. There was some gentleman, I don't want to even mention his name. He was somewhere up there in part of the Southern Cape, who had this thing. There's this place somewhere internationally, you just go there, you fill in a form, and then you ring the bell, ding a ding, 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 and you're independent. Doesn't exist, lies, nonsense. It's difficult to get yourself out of a constitutional dispensation to the point where you can take your own decisions and govern. And there are the various processes and steps that you have to go through. And nobody knows. It's not for us to say if we take the final step to become, let's say, an independent Western Cape. I don't know. The people will decide. And then you'll have to interact with the ruling governing party in South Africa. Hopefully it's a positive, pro-accommodating coalition grouping or not. We don't know. But you have to go through those processes. And then I sometimes say it can take long, but it can be quick. You remember the unfortunate riots in South Africa about 2 years ago in KZN? That could happen again. It could happen tomorrow. And if it could happen tomorrow, it may not be against businesses. It may be to extinguish and destroy minorities. If that happens, Cape independence will happen overnight. We don't know. But luckily, quite often people would say, yeah, but this is nonsense, the ANC will never give you that. Well, surprise, I'm not going to ask them. I don't have to ask them. It's not for them to decide. This party had a vision way back, 1996, when they wrote this constitution, to put in there clause 235 that deals with this, that deals with self-determination, that makes it possible to go that route. And then people say, I know, with all due respect, I was fortunate to do the wording of section 235. And what's in there was the best we could do under the circumstances in 1996. And we had to get the ANC to use their majority to put that in the constitution. So we couldn't just write there what we want. We had to get them to agree. So section 235 says self-determination, including
territorial entity. The Western Cape could do that. But obviously the ANC was not prepared to create a separate different state outside of South Africa. So their clause says, within the Republic. That's how far we could go. I know that. Doesn't worry me. Because if we get to that point, there may come a day when we say, yes, we know the Constitution says that, so what? And you break the change and you go for independence. But time will tell and the circumstances will determine if you can do that at the time. So in this election, Cape Exit is not a political party, it's an NGO. They are very strongly in favor of Cape independence and the referendum, and we support it. So on the 6th of January this year, we had a meeting in Gordons Bay with Cape Exit, and the Cape Independence Party was there, and the referendum party was there. And we said, can we agree on a process where we sign a court that these parties support independence, and Cape Exit NGO will then say to its members, you vote for one of these parties. The rest is history. The Cape Independence Party was not prepared to go along. And unfortunately for them, they've made a further mess. They are not on the ballot. So they're not participating, and the people that supported them must make a new decision. So the Freedom Front Plus and the Referendum Party participated, and we agreed with the Cape Exit NGO. Today is Saturday, Monday, 2 weeks ago. We signed a referendum accord with Cape Exit on this, meaning the following. Cape Exit undertook to instruct, or not instruct, to direct their members, and they say they've got 840,000 people that have signed up for what they believe, to direct them to say, we think you should go and vote, and we say you can vote for only one of two parties, either the Freedom Front Plus or the Referendum Party. And that, and from our side, they expected us to say in our manifesto in the Western Cape that we support Cape independence. And it was not a problem because it's not only Western Cape. In the party's manifesto on national level supports countrywide Cape independence in our manifesto on the national level. And we've got a separate manifesto for the Western Cape where we clearly state we are in favor of that. So Cape Exit undertook, and they will do so in the next 3 weeks more than once, communicate with their power, with their database, and tell them, this is their position, you need to go out and vote, and you vote for either of these parties that are pro-independence and pro-referendum. And then it's up to the supporters of those parties of Cape Exit to decide for whom are they going to vote. The interesting thing is that opinion polls indicated that more than 60% of Cape Exit supporters and members vote for the DA. Please think, please apply your brain. The DA is not in favor of Cape Exit. That question was asked last night in the debate with Stellenbosch on the DA representative. And the words came the same as Mr. Windy said, we do not support Cape independence. And the reason for that is the following. I've said to Helen Zille when she said that as well. They don't want to support that. Why? They want to export the excellence that we experience in the Western Cape to the rest of South Africa. That's why. I said, well, you know what's going to happen? By not going to do this, you're going to import the misfortunes of the rest of South Africa into the Western Cape. And that's what we are seeing. It's happening. And as long as we wait, it's going to get worse and worse. So that is why Cape Exit is on our posters, and we are proud to have it there and to display it there. I'm a member of Cape Exit. My whole family, all of them are members of Cape Exit. We will not survive in Africa unless you have a piece of land where you can take your own decisions. And just let your memory and your mind and your imagination go for a minute. Just think. Just think how what wonderful things we can do. I say the future, unfortunately, in South Africa is not north or east. It's south and west. I see that the Western Cape couples up with the Northern Cape on the west coast, with Namibia and up to Angola. You may not know that Angola at the moment is the strongest ally of the United States on the continent of Africa. Things have changed. No more what we had when we had a war against Angola. The ANC
turned their faces towards the East, BRICS, China, Russia, and all the rogues, Iran, you name them. But I think there's a better future towards the West in terms of reaching out to Europe, reaching out to the United States and to Africa. But that we can do from the West and the South. And just imagine what we can achieve here in the Western Cape. A modern, dynamic state. Create jobs for people, stability, etc., etc. And then people would say, oh, but what about the borders and blah, blah, blah. Things have changed. Nowadays, you don't need to build walls and stuff. You don't have to do that. Go talk to the people in Israel. They'll tell you about drones that you put up there 36 hours that patrol and can immediately inform, there's a problem, go and sort that out, there's another one, go and sort that out, etc., etc. When we do this, and we will do this, we don't want to do this in conflict with the rest of South Africa. I don't want to be in conflict. We don't want to have a permanent conflict and nonsense. It's in our interest that they also make a success with what we are busy with. That people can find security and jobs, etc., and can export to us, and we will export to them, etc., etc. That's the first prize. But there must be no doubt. The minorities, now talking specifically about the white and colored minorities, and those people that support this, are not going to sit back, first of all, to be chased out of Africa by anyone. We will not allow that. And secondly, we will not accept to be in a dominated position for the rest of our lives. Why? Give me one reason. Why should we be governed by the ANC from the north? Why? Why? Because they are more than us. It reminds me of those wolves and the sheep around the table. Thanks, Dr. Mulder. I think that's pretty clear. As people living in the Western Cape, and we're all members of a minority, if I look around here, don't forget what Tani Helen said. The DA is not a party for minorities. Alan Windy the other day said, we do not want Cape independence. So if you're a member of a minority and you're leaning towards Cape independence, it's an absolute no-brainer. You vote Freedom Front. And when the scare tactics start about ANC is going to take over the Western Cape, nonsense, we will be in coalition with the DA anyway. So you're quite safe voting Freedom Front. Anybody like to ask a question? I see you first hand up. Well, I'm on that side. I'll come over there. I'm going to hold on to the mic, because sometimes people grab a mic and you can't get it back. An English friend from my has said the EFF and the DA in Bayern in common. And the brain at the left-hand side and the right-hand side. Now, on the left-hand side, nothing is right. And on the right-hand side, nothing is left. Now, we think that thing from my look is a truth and a key. My vraag is net, Cape Exit. Ek het raas met wat die haar is, en ek het raar op die stelling gemaakt. Nou wil ek weet, waar gaan die inkomste in vanaan kom? Want om een staat te hee, jy het op inkomste nodig, die politie en so aan, en bedoel, so aan, hoe gaan ons survive? Ja, ek kan Engels ook voor een goeie. Ek gaan probeer antwoord, die oom sê, hy is een bietjie doof, kan ek bieg? Ek weet nie hoe kom nie. My vrou begin beweer, ek hoor ook nie goed nie. Ek verstaan jou, kom sy dit sê. Sy sal in die kamer kom en sê, die televisie is baie hard. Sê ek, ja, maar ek moet oor wat daar af. Ja, kom ek sê, mense wat nie wil glo, dat hierdie moontlik is, dat ons dit kan doen nie, soek dan redes. Maar dit kan toch nie werk. Die ANC sal dit nie toelaat. Ja, ek gaan nie die ANC vra nie. Ons het geleer, en ek maak het een punt, ons het geleer by die ANC, ons is so goed opgeleid, ons is so ordentlik, ons het seker goeie maniere, ons doen niks as ons nie gevra het nie, mag ons asseblief, juffrou? Ons is by daai dag verby. Ons gaan nou goed doen, en as het nodig is, ons daar het sê, ons is vreeslik jammer, ons is baie jammer hoor. Maar ons moet nou begin goed self doen. Hoef nie vir hulle te gaan vra nie, kom ons doen nie goed self. Mense soek redes, hoekom is dit nie moontlik?
Feit van die saak is, die belastinginkomste wat na die Weskaap toe kom tans, is meer as wat ons op nasionale vlak terugkry van die tesorie af. So die belasting wat gevorder in die Weskaap uit en wat noorde toe gaan, ons kry minder as dit terug. Hulle hou 'n deel van dit vir die res wat hulle versprei in ander provinsies. Geen maar net ons los eie geld uit, vloeg ons al regkom. Tweedens, die ekonomie het verander. Dis nie meer die ou daad dat jy 'n groot yskor staalfabriek moet hê of wat ook al. Nou het jy 'n ander tipe van ekonomie. Jy kan dink Google en van die groot maatskappye is nou besig om groot hoofkantore te bou in die Kaap. Jy kan van enige plek op aarde nou, die hele wêreld is tot jou beskikking om ekonomie te bedryf. Inligtingstegnologie, die kennis tipe van ekonomie, daar is soveel voorbeelde daarvan. Ek weet dat onder andere, kyk ek sit, ons het onderneem, ons wil dit verder gaan bestudeer, werk met 'n belastingstelsel wat hulle praat van TEAL, T-E-A-L. En al wat hulle daarmee sê is, hulle skaf alle belastings af. Al wat hulle doen is, hulle vat 'n persentasie op elke transaksie wat deur banke gaan, word afgetrek vir belasting. As jy 100 rand se transaksie doen, 1 rand gaan vir belasting. En hulle sê, hulle studies gaan doen daaroor, daar's hele velde waar ek gesê het gaan bestudeer, wat sê watter enorme bedrag geld kan jy genereer om dit moontlik te maak op daai manier. En dan andersins, as ons hierdie pad loop, gaan ons dit nie in isolasie doen nie. Ons gaan nie sê ons wil nie met die wêreld saamwerk nie. Ek sê vir u, die wêreld wag, hulle soek 'n plek wat veilig is, wat stabiel is, wat die regte waardes het om te gebruik. En dan sê ek, so 'n onafhanklike gebied word die deur na die res van Afrika toe. Niemand is beter geposisioneer nie. Niemand verstaan hierdie kontinent beter as ons wat van hier is nie. Ons kan absoluut die lyn word waardeur goeders kan gebeur na die weste toe. Daar is seker gesprek aan die gang. En aan die einde van die dag, as dit sou waar wees en sê, ons het die geld nodig, dan sê ek vir u, as ek moet kies om 'n bietjie swaarder te kry in my lewe, as om onder daai hopelose ANC te bly staan, dan kry ek maar 'n bietjie swaarder maak. Thanks, Dr. Wilder. Yes, that's one advantage of the Republican, keep calling the Republican Party, the referendum party coming up, because they've had to answer these questions day in and day out, and they've come up with some fairly good ideas. The transaction tax 1%, so Rand in 100. If you do an EFT from FNB to APSA, and you want a daily clearance that day, you're going to pay about 30 Rand. So that's on 100 Rand. You won't even notice 1 Rand on 100 Rand, yet that will go to the coffers. This Western Cape is almost identical size to England, interestingly, not UK, England. They've got about 70 million people there. We've got 7 million here. Agriculturally, just climb around. This is a bread basket. We can feed ourselves. We've got Kuberg. That could be a problem with the national government, etc. But everybody must apply their minds. How can we do this? And what are the stumbling blocks? And what are the solutions? They are there. I think Paul, you had a question? No? Somebody had a hand up here. Yes, here we go. Yeah, dit is nie weer en deels oor tipe vraag wat ek het, is meer om 'n probleem op te los wat ek al reeds vir die DA het, en ek was al by die burgemeesteres gewees. Hulle het al my water vir 2 jaar afgesny, wat hulle nie 'n druppel water op my voorsien nie. Wat sal my nou te doen om daai dinge reggestel te kry, want ek meen hulle steur die wet en hulle het al te hoor gekom, ek is sy dood. So nou weet ek nie of hulle dit probeer goed maak oor daai dinge. Oor die dinge wat nou blykbaar in Israel en die ander wat klink vir my oom is 'n boerejood. Ek kan 'n derde toespraak oor daai dinge. Dit was gisteraand ook gesprake gewees, daar het so 'n spannetjie gesit van Al Jamaa. Ek was gisteroggend in 'n ander debat gewees en ek maak 'n klip wat ek sal uitstuur en ek staan van spoor af as nou terugkom met 'n Moslem radiostasie in die Kaap Radio uit 67 of 76 uit of whatever dit is. En toe op 'n stadium het hulle my nou gevra oor Israel en toe het ek jou gegryp. Dit is lekker as jy in die onderhoud later vir die onderhoudvoerder sê just take a deep breath. En raak jy net vir my rustig groot seun, want sy asemhaling sit vas en wat 'n doodskoot is. Hy nou wil te wakker aangaan en sê, "Wow, have you been to Israel?" "No, I haven't been and I don't recognize Israel." Dis nie onderhoudvoerder.
I said, well, then you've got no contribution to make in this discussion. Nothing. I've been to Israel, I've been to Gaza, I've been to the West Bank. You don't have any idea of what's going on. Maar dit is nou van die punt af, maar ek gaan 'n klip maak daaroor, want ek wil vir al ons Joodse vriende stuur in die kamp en gaan. En ek wil net sê oor die kraggoeders. Ek het net nou genoem het van ontwikkelingsbelt op Suid en Wes. Weskaap, Weskus, van Noordkaap, Namibië en Angola. Daar is mense in die buitenland in die VSA wat ook dit visualiseer, wat ons goedgesind is en wat die ekonomiese korridor wil bou van die Weskaap af tot by Angola. En die kragvoorsieningse gedagte is Corlbed, Pebblebed, Nuclear, Small Reactors. Technologie is daar. Ons is nie afhanklik van op die lange termijn van wat gebeur in Mpumalanga of wat ook het geval gaan wees nie. Maar dit is een ander debat. Kom ek sê wat die waterprobleem plaaslik betref, ek het ongelukkig nie al die feite nie. Maar daar staan Kion, wat ons kanselier onder andere hier is, en die van die andere manne waar jy ook al woon. Asseblief praat met hulle, geef hulle die besonderhede, dat ons dit asseblief opneem en dat ons kan vir die DA gaan vraag, wat is hulle probleem daarmee? Okay. Thanks Doctor. It's, you're not alone, Oom. The local municipality, if for whatever reason they got a problem with you, they won't cut your water off completely, they put you on the drip system. But if you happen to have geysers, high pressure geysers, the water doesn't even get in there, so you've got no hot water in the middle of winter. That is for the law abiding ratepayers, that what's get done to them. But you can build a 3-story tin shack down the road here and get free electricity, free water, free services, just and no problem. So you get what you vote for. Let's put it there. Okay, anybody else? Yes, Eric? Sir, Richard? We'll be right here. Dr. Mulder, thank you. Could I ask you a question on land reform, please? I heard the ANC team talking on TV last week, and included in the discussion was the ex-Prime Minister, I think McClunty, and they all agreed that in the next term of their after election, they would resolve the land issue. What do you think he meant? I think they sometimes say that in the cycle before every election as trying to create a situation where they kind of make a promise to get the impression and send the message, we're going to sort this out. The land question is the biggest lie that exists. The first fault is to think that land can make you rich. Land cannot make you rich. It depends what you do on the land. Secondly, in the whole restitution process, the vast majority, more than 70% of claimants of restitution for land had an option. Get your land back or get money. They took the money. They don't want the land. Thirdly, it's a lie to create the impression that there's this huge hunger for land. It's not true. In all the opinion polls, if you speak to people out there and say, what are your priorities? The first thing they say, we want a job. We want employment. Those kind of things. It's a false narrative to create the impression that every person out there wants to become a farmer someday. It's not true. And then obviously, then they make the calculations in terms of percentages. Ooh, so many percentages, this, that, and the other. Well, you must perhaps factor in, there's a place called the Karoo, you know. And it's very difficult to farm down there. And with all due respect, where do you find the most fertile land in South Africa? On the East Coast. It's called, it was a former Transkei, and Ciskei, and KZN. Acres and acres of perfect farmland not being used. And then there's also all the land that belong to the traditional leaders. And what's happening there? So it's an absolute lie and a fallacy to create the impression that there's this huge problem. Yes, there is a problem when it comes to housing. That's suburban. That is where you need to put some new developments in terms of urbanization, which is part of normal developments in any modern state. People move to the cities and you need to accommodate that. But it seems to me that some people put up a shack in Cape Town, but they've got some property in the Eastern Cape as well.
And then they build a hop house, and then we find that the hop house is being rented to somebody in Cape Town, but they've got a property where they stay. Don't underestimate the ANC. So I think they're making these promises. Then they came up with the whole idea of expropriation without compensation. I was serving on that committee for almost a year and a half, and Mr. Teletubby himself was there. And it's very frustrating, because also this notion of, you stole the land. Okay, so it was your land. Where did you get it? When was it given to you? Because I find it strange, I find Khoi and Son paintings all over South Africa. So maybe they were there before you. So you stole it from them. It's a fallacy. And then I always challenge the ANC to say, bring me one example, one, of any property today that people have stolen. One example. I don't know of anybody that has stolen property at this time. If you do, bring me the proof of that, let's deal with that. All properties today that people have today have paid for that, or they are busy paying a bond, etc., etc. But it's a very nice little folly to try and create the impression that we will sort out the land question. And then, with all due respect, if they start to try and expropriate without compensation, good luck. You try it, and you see what happens. There's no way that people will give their land away and say, "We are so sorry, you come and take the land." Don't push the people to that. Thanks, Dr. Mulder. Absolutely right. Surveys show that when people are asked, South Africans, what is the thing that concerns them most? They say crime and jobs. What about land? 2%. 2%. So it's a spiteful thing. It's a political thing. It doesn't exist in reality. It's got nothing to do with food security. And there's an old saying, the quickest way to make a small fortune is to take a big fortune and go farming. Any other questions? Yes, there's a silver polo outside, a CM with the lights on. Okay. Sorry, who? Johan. Dankie, Dok. Ek wil net vir almal, ek wil net eers dit vir die organiseerders sê van die Vryheidsfront. Ongelooflik, wel dan vir julle. Van Gansberg sien ons julle plakate, ek ken julle nie, maar ek is baie, baie trots. Ek weet hoeveel harde werk het is om 'n verkiesingsveld te veg en julle doen ongelooflik goed. Baie, baie, baie dankie vir julle. Dok, dan wil ek nie, Dok, weet ek is in hierdie partij omdat jy in hom is. Ek wil net graag 'n ding vra in terme van die veelpartij alliantie. Ek het niemand gesien wat so verkiesingsfriks is soos dokter nie, want ek sien nou dat gebel sê, luister, dokter teken, met tyd, ek sit in die Kaap, ek sien nie, ek het gehoor dokter teken, die Afrikaner, en word ek een van ons nie voort, ek monument, en toe kan my paas luister, wat dokter praat op Pretoria FM. Nou, hierdie ding kom op Pretoria FM, toe dokter Neil de Beer gepraat oor, soos ek verstaan het, die ooreenkoms bereik sy einde met die uitslag van die verkiesing. Met ander woorde, daar is nie ooreenkoms nie. Nou, ek is so 2 jaar teruggevra deur maar Roland de Vries daai tyd om saam met die Afrikaner Bond met die Good ANC. Hy het gepraat van die Wetjie groep. Gesprek het ons saam met die DA om 'n alliansie te gaan. So is ek verkeerd om te sê dat die DA se ooreenkoms met die partye verval met die uitslag van die verkiesing, dat hulle heeltemal in staat is om saam met die ANC in alliansie te gaan? Met ander woorde, as ek hierdie verkiesing vir die DA stem ek vir die ANC. Ja. Kom ek sê, dankie, ek waardeer wat jy sê van ek is verkiesingsfiks. Daar is so 'n mooi liedjie wat sê, when the going gets tough, tough gets going. Politiek is in my bloed. So, mens gloei die goedes en jy werk daar aan dag en nag. Ek was bevoorreg om my stokperk hier, my loopbaan te maak. Jy is heeltemal reg. Mens hoor baie keer van ons moet praat, we need to talk to the good ANC. Okay, who are they? Wie is dit? Cyril. Oh, okay, Cyril. Ek weet nie goed as Cyril nie. Is dit jou met die geld daar aan die bank, wat op sy plaas gehou het? Hoe goed is hy? En kom ons sê nou, Cyril, ek voel nie Cyril is deel van die goeie ANC nie, inteendeel. Hy was heeltemal in staat om die stomme rol van Meyer oor aan te sit. So, hy is nie deel van die goeie ANC nie, maar kom ons sê, daar is so Cyril. Nou, na Cyril, wie nou nog? Wie is die good ANC?
He doesn't exist. Niemand sal my oortuig dat die ANC kan van standpunt of beleid verander nie. Kom ons vat 'n scenario. Die DA en die ANC gaan in 'n koalisie. Okay, good luck. Gaan die ANC skielik wegbeweeg van Black Economic Empowerment? Nee. Gaan hulle wegbeweeg van affirmative action? Nee, hulle gaan nie. Gaan hulle skielik ophou om te steel en korrup te wees? Nee, hulle gaan nie. So DA, wat is as jy bereid is om baie pad te loop? Dit is die sekerste huwelik wat gaan skei binne 2 weke. Hulle kan maar dit probeer. Maar ek weet daar's daai tipe denke en ek dink deel van daai denke is eintlik wat my betref klein geloofigheid. Ons kan seker maar nie ons nie. Ons sal maar moet met hulle saamgaan. Nie ons hoef nie. Die ANC, Paul Mashatile, die ANC het nooit die woord koalisie oor hulle lippe geneem nie, want hulle regeer until Jesus comes. Onthou jy dit daai? Ja, dit is baie rap dapper. Nou begin hulle agterkom hoe rond en dinge is nie so lekker nie. Nou begin hulle praat van koalisies. Toe die adjunkpresident Paul Mashatile 'n konferensie gehou by die Universiteit van Wes-Kaap, ek was daar om te praat van die regering se kant af. Hulle wil praat oor koalisies, hulle planne en hulle gaan kom met 'n wet. En wat sê hulle wet? Gaan hulle wet sê dat as daar 'n koalisie kom, die party wat die grootste is, moet deel wees van die koalisie. Asjy. Dis nou so desperaat hulle is, hulle net aan die mag kan bly vashou. Dit werk nie so nie. Kom ek sê hulle 42%. As die ander partye in staat is om by 51% te kom sonder hulle, sou weet. Ons sal niks meer graag wil sien as om hulle te sit in opposisie nie. En die ANC het gewys as hy eers na opposisie is, bly daai. Want die rede kom hulle bestaan is weg. Daar's nie kontrakte nie, daar's nie tenders nie, daar's nie jobs nie. Nou moet julle staan vir iets. Do you believe in something? Hulle gaan tot nie. So dit ons moet wegkom van daai denke af wat sê ons het hulle seker maar nodig. Nee, ons het hulle nie nodig nie. As ek dit gesê het, dat ek dit so kon byvoeg. Ek glo daar is baie goeie mense in alle gemeenskappe. Daar's baie goeie swart mense, daar's baie goeie bruin mense, wit mense, noem maar op, as ek met ras praat. In alle gemeenskappe. Ek kan 'n ver pad loop in hierdie land met die meerderheid gewone mense. En ek sal dit doen. Maar daar is 'n leierskorps wat hulle self kan organiseer as 'n politieke party. Ons sê net maar die ANC of ons is die Teletubbies. Hulle moet weg. En dan kan jy met gewone goeie mense wat ook 'n toekoms soek vir hulle kinders, wat ook 'n werk soek, wat veiligheid soek, kan ons 'n baie ver pad stap. Ek weier om te aanvaar dat die meerderheid mense in die land is nie goeie mense wat 'n veilige toekoms soek nie. Maar daar's leierskap en politieke partye wat ek nie daarby wil toelaat. Is President Ramaphosa. I think that's his new nickname. If nothing else, he's been entertaining, but that's about it. We've got Boy here. I must just point out, Boy is our Jack Russell. He's got energy and he's got bite. And he puts up posters. In fact, I had to slow him down. I was holding the ladder, age 66, and he was up the ladder, age 77. I said, the combined age of these pole dancers is 143. But it's getting ridiculous. Let's find a team, which we've got now. Boy, you go for it. Hy is heeltemal reg. Ek is net Jagger Russell. Ek is moeilik en ek is omgekrap en deel mekaar. Dokter Mulder, vir u en ons parlementslede wat ek net sê, ons is trots op julle. Ons is trots op wat julle daar doen. En die aggressiewe manier wat u opstaan vir ons as minderheidsgroepe. Nie vir ons nie, maar vir alle minderheidsgroepe in die hele land. Ons is trots daarop en die wyse wat u optree. En dan wil ek ook eens sê, ons het ook ons volle vertroue in ons parlementslede vir die toekoms. En ek weet omdat ek het Jack Russell weet ek, dat u gaan dit vorentoe vat, nog verder wat een groter hoogtes toe. Baie dankie. Kom ek sê baie dankie vir die vriendelike woord, ek het groot waardering. Ek hou van 'n Jack Russell. Moenie nie fout maak nie, Jack Russell is 'n moeilike hondjie, maar hy kan sy ding doen. Kieran praat nou van die twee pole dancers. Op 'n ligte trant, moenie vir Kuyt en McKenzie lig vat nie, hy het goeie sin vir humor. Hy het ander dag opgesê, daar's 'n opinion poll wat uit is en so en so en so. Dus hy, ek steur my nie aan opinion polls nie, die enigste poll wat ek ken is in 'n stripklub. Hoor dit ook al sy. Nee, kom ek sê baie dankie vir die vriendelike woorde. Dit was regtig vriendelik en aangenaam om te gesels op 'n Saterdagoggend. Ek het dit baie waardeer. Dis 'n voorreg en kom ek sê
hier waar u bly meestal is in hierdie strand, Oeverstrand stadsraad gebied hier. Hier is hierdie deel nog alleen. Oor 2 jaar van nou af is daar hier ook 'n plaaslike verkiesing weer. Hierdie plek moet ook dan in 'n koalisie kom en die Vryheidsfront moet deel wees daarvan. Dit is wat ek bedoel. Ek wil vra, beskou die verkiesing wat nou plaasvind as die fondament wat ons gooi. Maar ek vir julle vra, begin werk nou vir oor 2 jaar dat ons genoeg mense in hierdie raad verkies kry dat ons kan inkom in daai raad en kan gaan help regeer dat ons nie die probleme kry wat ons tans ervaar nie. Dis wat ons moet doen. Nie by die huis sit nie, begin nou betrokke raak, maak seker jy's daar, identifiseer nou reeds kandidate, gaan kyk in die wyke waar jy is dat ons kan seker maak ons gaan die ding oorvat. En ek wil van my kant af baie dankie sê vir Kion, welkom vir die ander raadslede wat hier sit wat spesifiek betrokke is en baie hard werk. Ons is baie trots op hulle en op elkeen van die mense wat betrokke is. Ek sien vir Derek daar van Kapagallas wat die speaker is, ek sien van ons ander raadslede hier. Ek is baie tevrede. Ja, vir Bas Kobus, ek nou ja, maar sy hoed af. As Kobus sy hoed af het, dan sien ek hom. Ek is gewoond aan Ja, sy hoed opgesit vir dadelik herken, Kobus, dit is jammer. Maar goed, nee, ek sê dankie vir ons raadslede. Ek is baie trots op hulle. Hulle maak 'n groot verskil daar waar hulle betrokke is en ook vir ons gewone mense, ons aktiviste uit al die gemeenskappe uit. Hierdie party het gekom om te bly wat ons praat vir ons mense. Ons reik ons hand uit en daai nonsens wat probeer om ons te etiketeer as goed wat ons nie is nie. Dit is nie asblikbaar dit hoort. We've got another 10 minutes so we're going to use it. If anybody would like to come up and stand there, let's get a group shot. You're very welcome. Senator Pels, you've met the famous man. Very welcome. I'm going to stand there. Just on a point of order. Point of order? Yeah. Yeah. Now, I had my hand up, but the doctor answered the question. But what I want to say is this. The other day I saw that 7 Christian parties gathered. And it's all 6 of them are no-name parties, and then the ACDP. And I just want to say that there's the biggest Christian party in Parliament is the Vryheidsfront. And our constitution says that every meeting of the Vryheidsfront, the Freedom Front, starts with prayer, and we end by prayer. So before we run for photographs, I will volunteer to pray. Ons Vader in Hemel, ons dank U dat ons in die kosbare naam van ons koning en Messias Yeshua voor die troon mag kom en te bid vir die verkiesing vir ons leiers, vir Dr. Corneille, wat van sy oupa grootjie af daar saam met Paul Kreer in die parlement in Transvaal was en hierso vir ons veg dag vir dag en ons dra hulle aan U op in gebed. En dan weet ons as hierdie minderheid, as Christen minderhede en sy grootste krag en ons grootste wapen is gebed en ons geloof in die lewende God van Israel. En dat ons weet ons vyande assosieer hulle met die vyand en dis die grootste fout wat hulle kan maak. En daarom staan ons vol verwagting dat U ons gebede sal beantwoord. En ons bid dan ook vir almal in hierdie verkiesing dat U Gees vir mense sal wakker maak, vir ons volk se mense sal wakker maak, om nie deur leuns mislei te word nie, maar in die lig van die waarheid te wandel. Ek bid vir Corneille, Dr. Corneille en ook vir die ander leierskap in besonder. Ons dank ook en ons dink elke dag aan oom Pieter Maree en vir Grant wat nou ook die leisels vat hier in die provinsie. Dra ons ook in gebed op in ons naam. Ons dank U daarvoor. Naam van Jesus Christus. Amen. Amen.